Matrieks, ons gaan julle nou amptelik verwelkom. Dankie, niks van julle styl het verlore gegaan nie, dat julle, het ons nie woord op te sê nie, en julle is onmiddellik stil, kalm en rustig. Ay, dit is so 'n mooi begin. Ons gaan nou in 'n absolute gewyde stilte, terwyl ons op aandag natuurlik staan, vir ons hoofleiers die geleentheid bied om die vla in te bring, en daarmee saam gaan ons skoolhoof ook die meneer De Tooy wat die boodskap gaan bring na die verhoog begelei. So bly staan totdat die vla geplant is. Julle kan maar staan asseblief. Aan die vla. Julle mag sit. Meneer Hendrie Du Plessis het my nou net toe ek die program afgerol het vir my so ietsie gesê, en die van julle wat hom nou goed ken weet dat hy 'n fantastiese droesin vir humor het. En hy het vir my gesê, wat is tradisie? En ek bedoel, waarom is ons vandag besig? Is 'n stuk tradisie. Ek sê vir hom, nee, ek weet nie. Hy sê nie, hy het die naweek gelees, it's peer pressure from the dead. So, ons gaan ons tradisies vandag so bietjie anders te skryf. Ek sien uit daarna. Ek dink dit gaan fantasties wees. Baie, baie, baie welkom aan elkeen van julle wat hier sit. Ek gaan spesifiek dankie of welkom sê aan ons skoolhoof, meneer Venter. Meneer, dis jou eerste uitstapdag en soos ons jou leer ken het, gebeur dinge altyd op 'n anderste manier met meneer Venter. En ons sien uit hierna. Hierdie is nie net meneer Venter se plan nie. Die pandemie het ook iets hiermee te doen. En dan wil ek kyk nou hier af, julle nou geskryf. Ek kan nie 'n ding sien wat hier geskryf staan nie, so ek gaan nou net uit my kop uit vir julle goed sê. Dan wil ek ook welkom sê aan die paar ouers wat hier kon wees. Die ouers het 'n groot rol gespeel in vandag en om vandag moontlik te maak en het vir ons 'n hele paar goedjies beskikbaar gestel. Julle gaan bietjie later sien wat dit alles behels. En dan 'n spesiale woord van welkom aan die registeronderwysers. Baie dankie. Party van julle het 'n hele 5 jaar al saamgekom met hierdie kinders en saam met hulle 'n lang pad gestap. Toe die seentjies almal nog korter as ons was en nou troon hulle bo ons uit. En dan ook baie welkom aan hier en daar 'n paar onderwysers wat ek sien kon inglip. Hulle sal so deur die loop van die dag sal hier dalk nog bietjie mense by ons kan aansluit. Spesiaal, baie welkom aan ons matrieks van 2020. Ons babietjies van 2016. Julle weet dat ek en julle saam by die skool begin het.
5 jaar gelede. Julle is so 'n kwartaal voor my hier. Julle het die pad mooi skoon gemaak en oopgemaak vir my en toe kon ek net inglip hierso in April. Baie welkom aan julle. Julle gaan baie goeders hoor oor vandag. Julle hoor al vanat julle in Junie weer begin het met skool oor alles wat julle verloor het. Julle weet wat julle verloor het. Kom ons dink aan dit wat vir julle voorlê en dit wat julle nou gaan embrace in wat in die in julle toekoms. Dan moet ons ook onthou dat die tradisie wat ons gehad het al die jare om van hier af oor te stap na die moedergemeente te by ons ou skoolgebou verby is 'n spesiale tradisie. Meneer Germus hy sê dit so 23-24 jaar hier ingebring en daar lê 'n stukkie geskiedenis daarin en dit is vir my nogal vandag ongelooflik hartseer dat ons daai stukkie geskiedenis nie deel van ons seremonie kan maak nie. Maar dinge het nou nie so uitgewerk nie en ons gaan vandag die gewyde gedeelte sommer hier in die auditorium afhandel. En dit is dan vir my 'n groot voorreg om aan julle voor te hou iemand wat 'n baie lang verbintenis met die skool het. Ek dink nie enige van julle ken hom nie of herken hom nie. Ek dink as ek van die met die matrieks van 2018 en die matrieks van 2013 en die matrieks van 2015 praat gaan hulle dalk sê, "O ja nee, hulle ken vir oupa Boet of oom Johan." Ons het die tradisie in hierdie skool dat op uitstapdag dan is dit die ouer vanuit ons matriekgeleedere wat met julle gaan gesels by die skool ag by die kerk. Hierdie jaar het dit nie so uitgewerk nie. Strangely, 2020 werk net nie uit nie. En toe gebeur dit dat Juffrou van Wyk sê vir my, "Maar Elyn, jou pa is mos 'n predikant. Dan het ons mos 'n predikant uit ons geleedere uit." So dis vir my groot voorreg om my pa vandag aan julle voor te stel. So julle het almal al julle paas of julle van julle het nou al paasie voorgesien, hierdie is myne. En ek is crazy, nie as gevolg van hom nie. Die crazy ene is my ma, sy sit daar agter. Sy het saamgekom. Maar ek het al die goeie goed uit hulle uitgeerf. Baie dankie. Nou julle gaan nou dink, "Ag, ons ken hierdie oom nie. Waar kom hy vandaan? Al daai tipe van goed." Nou ek sê nou vir julle, 2009 het hy hierso saam met my eerste kind met hy deel van Derby se familie geword en elke laaste rugbywedstryd, elke laaste hokkiewedstryd, seuns en meisies, orkes, toneel, koor, het hy en my ma nooit gemis nie. En toe hierdie jaar nou aanbreek en ek nou die ma van hierdie klomp graad of die medema van hierdie wonderlike graad 12's is, het julle baie swaar op sy hart gelê. En hy het sommer al van die begin van hierdie jaar af, voordat die dinge nog begin skeefloop het, het hy julle aan die Here opgedra. En natuurlik, saam met my, het hy deur hierdie verskriklike tyd geloop en my ouers bly by ons in die huis. So hulle weet, hulle sien op 'n daaglikse basis, hoor hulle van hoe dit by die skool gaan, hoor hulle van hoe swaar julle kry, hoor hulle van ons frustrasies en ons bekommernisse. En ek beloof vir julle, soos ek hier staan vandag, elke persoon wat hier sit, het hy aan die Here opgedra. En ek is baie vas oortuig dat wat hy vandag vir julle te sê het, gaan iets in julle harte wakker maak. So, sonder enige verdere versuim. Pa. Nou moet ek keer dat ek nie 'n traan stort nie. Dis my dogter die. As hy julle skade gedoen het, kom sien my na die tyd. Met 'n groensheid is ook goed nie. Dis regtig my voorreg om vanoggend saam met julle te wees, wetende dat die dag oor julle gaan. En soos, ek wil nie vir haar sê Elyn nie, maar vir mevrou Fourie, gesê het, ons het soort van, alhoewel ons julle nie individueel ken nie, uit die aard van die saak bewus gewees van al die stresse wat julle deurgaan en uitdagings, teleurstellings is dit nie. Ek weet goed dat mens graag in jou matriekjaar wou beleef wat nie moontlik was nie en nie alleen dit wat julle nie kon beleef nie, maar die ander goed wat partykeer 'n bietjie negatief was. So dit was 'n anderste jaar, was dit nie? Stem saam mee, hè. En ek weet almal van nie een van ons het gedink toe ons 2020 ons oë oopmaak, ons gaan sit waar ons sit nie, maar nou sit ons hierso. Julle op julle uitstapdag aan die einde van julle skoolloopbaan, aan die voorhand van die matriekeksamen en dan daarna
die lewe wat vir julle voorlê. En soos mevrou Fourie genoem het, Durnwell Hoërskool is vir ons meer as net 'n skool. Ons kom te langsaam. Ons kon al te veel goed saam met julle beleef, saam met die vorige leerders beleef, vorige onderwysers beleef. Soos die lyn gesê het, langs hokkievelde gestaan, rugbyvelde gestaan, kooropvoerings bygewoon, orkesopvoerings bygewoon. En Durbanville Hoërskool is regtig waar deel van ons hart. Nou ek sê dit nie net hieroor of daaroor nie. Wat ek eintlik vir julle wil sê, hier staan iemand voor julle wat graag iets uit sy hart uit met julle wil deel. Ek wil nie feite met julle deel of inligting vir julle gee of sewe maklike stappe nie. Ek wil eintlik vir julle vra om in te koop in 'n beginsel wat julle vir die res van julle lewens sal deurdra. Weet julle, daar was 'n ou advertensie gewees, ek dink dit was 'n Nissan advertensie, wat gesê het, life is a journey, enjoy the ride. Ek weet nie of julle hom kan onthou nie, miskien is dit voor julle tyd. En dis 'n feit, die lewe is 'n reis. Maar die res van die advertensie, enjoy the ride, is beteken makkeliker gesê is gedoen, is dit nie? Beteken vat hierdie ritte mense op 'n plek wat jy nie eintlik op 'n plan het nie. En jy wens hoor, jy kan ons nie maar ander route inkry nie. Nou ek wil vir julle sê, begin vrede maak met die konsep van reis, van journey. Al wat ek daarby bedoel is, as 'n mens voortdurend op 'n plek is, en daar gebeur genoeg goed met 'n mens, wat jou half ongelukkig maak, verskoon my, wat mens half ongelukkig maak met die hede en wat jy nou beleef. En dan kan mens baie keer op 'n plek kom, sorry mense, ek het 'n bietjie van 'n nasale drip. Dat mens op 'n plek kom wat jy wens hierdie heilige wil eintlik net verbygaan. Is dit nie so nie? En dit impakteer almal van ons. Daar's nie een van ons wat nie so is nie. Maar iets moet ons deurdra dat ons nie vashak op daai plek nie. Nou ek wil vir julle reg aan die begin van julle groot mens lewe, as mens dit so kan noem, sê maak vrede met die feit dat die lewe gaan op hierdie reis, opdraande sê, afdraande sê, en daar's 'n kuns daaraan, of 'n beginsel gekoppel aan die konsep van hoop, wat 'n mens kan deurdra. En trouwens, as ek aan hoop as 'n konsep dink, dan is dit seker al stuk gereedskap wat ek en julle gekry het, wat ons kan help om die huidige te beleef, maar die huidige nie die definisie van jou toekoms te maak nie. En ek wil julle uitnooi, regte waar uitnooi, nie alleen as gevolg van 'n baie uitsonderlike jaar waar daar baie negatiewe goed gebeur het nie, maar net as 'n beginsel van die lewe, vir die jare wat vir julle voorlê, maak 'n besluit vandag, ek wil graag inkoop by die beginsel van hoop. Hoop wat 'n mens kan deur. Ek wil vir julle iets lees. Dit is moeilik om hoop te definieer, is dit nie? Ek weet nie, en ek het baie keer probeer woorde gee aan dit. Maar jy kan hom nie vasvang met 'n definisie hoop nie. As die hoop daar is, dan weet jy hy's daar. Is dit nie? Mens voel, yes, ek gaan dit maak. As hoop nie daar is nie, dan weet jy ook, dis nie daar nie. Nou, Salomo, wat slimmer is ek is, hy het gesê, 'n verwagting wat nie uitkom nie, maak 'n mens mismoedig. 'N begeerte wat vervul word, bring nuwe lewe. Daar's ook 'n gesegde wat sê, waar daar lewe is, is daar hoop. Nou ek draai hom so 'n bietjie om. Ek sê waar daar hoop is, is daar lewe. Nou, Dr. Martin Luther King, hy was 'n Amerikaanse aktivis gewees. Hy het die volgende gesê, luister mooi vir dit. Hope does not deny the present darkness. Dis nie asof mense nou jou kop in die sand wegsteek nie. Dit wat jy beleef nou is 'n werklikheid. So hope does not deny the present darkness. But it reminds us that dawn will come. It refuses to accept the easiness of the present, ander woorde die werklikheid van die nou. It refuses to accept the easiness of the present and reaches out to the oughtness of the future.
It therefore enables us, while we are in present negativity or brokenness, to expect breakthrough. It also recognizes and thankfully embraces all progress as and when it occurs. In my gebed regtig, nie alleen vir julle nie, maar veral vir julle vanoggend, maar eintlik vir almal van ons, maar nou spesifiek vir julle, is dat julle die besluit sal maak en sê, hierdie ding van hoop, hoe ek het ook al mag bekom, ek kies vir dit. Daar het baie negatieve goed hierdie jaar gebeur, want ek sit en dink, of ek het gesit en dink ook aan julle dink, aan wat ek vanoggend vir julle wil sê, is as hoop so belangrijk is, hoe krijg mens toegang tot het? Weet, dis iets wat toch binnen in jou gebeur. En weet jy, as ek so terugdink oor hierdie jaar, dan as een mens sou wou kies, en ek is voorzichtig as ek dit sê, want ek besef, daar is baie mense in die wereld, en daar is baie mense in ons gemeenskap, wat hierdie COVID-pandemie erger beleef het as ander. Daar is baie mense wat ernstig siek geword het. Wie sy familie moes kyk hoe siek hulle was, dat is mense wat hulle lewens verloor het. So, uit die aard van die saak, is daar sekere van ons wat het baie dieper en erger beleef het as ander. Maar toch het allemaal van ons die impact van het op een of ander manier beleef wat so bykie hooploos was, is het nie? Wat van al my verwachtinge, wat van dit, wat van, en ewigskielik is het nie daar nie. Nou, het is belangrijk om daai goed in die oor te kyk, maar weet julle, daar het ook geweldig baie positieve goed gebeur. En ek wil julle vanoggend die uitdaging gee, om bykie persoonlike vooruitopname van jou jaar te maak. Wat tyd. Ek het al baie keer in my leven goeie goed gedoen, paar goeie goed ook gedoen, maar van die goeie goed was wanneer ek teruggesit het en gekyk het oor die ek wil so bykie bestek opname van my leven maak. So ek wil vanoggend vir julle uitdaging uitgooi. Vat so'n bykie tyd, sien al jou vakke klaar geswat het, en jy weet, jy ken alles. Dan vat jy so'n uur of wat, en dink net terug oor die jaar wat verby is. Maar nou wil ek vir julle ook sê, dink aan die goeie goed eerste. Want ten spuite van al die negatieve, het ek en baie ander mense geweldig baie positieve goed beleef. Terwyl mens nie die huidige en die negatieve goed wil ignoreer nie, moet die mens ook toch sorg dat het nie jou skerm vol maak nie. Want dat baie positieve goed gebeur. Ek kan aan een hele klomp dink, ons het in die volgende bykie buiten in die voorportaal gesin gesels, en net bijvoorbeeld gedink aan hoe hierdie toesluit ervaring en met al die impact wat het gehad het, ek weet vir my, maar ek dink vir baie ander mense ook, ewigskielik baie meer bewus gemaak van die mense om my. Ek weet nie van julle nie, maar ek het dit baie diep beleef. En ewigskielik het ek nood en behoeftes in mense se lewens gesien, wat ek in die verlede nie gestop het om te doen nie, en dit is positief. En dan dink een mens, hoor hier, dit gaan nie so goed met my nie, maar hierdie en hierso. So ek wil vir julle vraag, dit is maar een voorbeeld net, ek wil vir julle uitdaag en vir julle sê, doen jouself die guns en gaan kyk net na die jaar. Begin by wat positief het gebeur. Weet julle ons, daar is een sekere, daar is vir my, een van die grootste waarhede in die Bybel vir my, is net die werkelijkheid, Jesaja het gepraat daarvan, vergeef my, ek gaan het nou op Engels quoteer, want ek lees Engels Bybel. Hy sê, all we like sheep have gone astray. Each one has gone his own way. Elkeen van ons, julle, ek, sonder uitsondering, is ergens op een spectrum van selfgesentreerdheid. Dit is net een feit van die mensdom, dit is nie een oordeel nie, dit is net een werkelijkheid. Julle weet, ons is individue. Elkeen van julle het individuele talente, individuele persoonlikheid. Dis deur jou individualiteit, as jy uitdrukking gee aan dit wat jy eindelijk sê, dis wie ek is. Maar daar is een verskil tussen individualiteit en individualisme. Individualisme sê, dit gaan oor my. Nou, een van die dinge wat vir my positief gebeur het uit die hele COVID-story uit, is ek het nieuwe vlakke van individualisme in my gesien, waar ek het besef het, dit kan nie net oor my gaan nie. Dan sien een mens dit raak, en jy oordeel jouself nie oor het nie, jy besef, ek is maar soos allemaal anders daar,
Jy gaan net na jou papa toe in die hemel en jy sê, okay, ek sien ook, ek is so, sal jy my help? Want onthou God, God is nie een afgetrokke, afwesige entiteit, ergens in die hemel nie. Hy sê, papa, God, Jesus het hom geuit, Jesus het gesê, as jy my gesien het, en sien hoe gee ek om vir die mense om my, hoe gee ek my lewe vir die mense om my, dan het jy my papa gesien. So, dan vraag my vir die papa, sy my verander, want nou sien ek ook goed oor myself wat ek nie gesien het nie. Nou vir my is het positief, want ek weet nie eindelijk wat in my hart aangaan en nog minder jylle. So hy wil ons beweeg, hy wil ons skuif van selfgesentreerdheid na ander gesentreerdheid, iets wat ons nie self kan reg kry nie, maar iets wat ons moet erken is daar. Goed, so as jy nou hierdie voorlaat opname gemaakt het van alles wat nou positief die jaar was, kyk ook wat was negatief vir jou. Skryf het neer, wat sy impak het op jou gehad? Want nou staan jy reg om te sê, goed, ek wil nou op die reis van die lewe gaan, nie die reis van alleen die matriek uitstapdag en die matriek eksamen in 2020 wat die COVID jaar was nie. Hier leen nou 2021, 22, 33, alles leef voor, ek wil op hierdie reis van die lewe gaan, en ek wil leen hierdie hoop, moet soos een hart klop hier binnen in my wees. Hoe kry mens toegang tot dit? In die eerste plek natuurlijk om te herken, jy het nodig. Maar jy weet, ek het nou vir julle genoem van ons moet nie selfgesentreerd of by individualisme vashaak nie. Weet julle, een van die grootste bronne van hoop is ons wat vir mekaar daar is. Ek gaan vir julle so paar aanhalings lees op Engels nou. Ek het 'n goeie Engelse onderwyseres wat my gehelp het hiermee. Daar is 'n man met die naam van John Donne wat die volgende gesê het. Hy het gesê, no man is an island entire of itself. Sorry, ek kan ook nie lekker sien nie. Every man is a piece of the continent. A part of the main. If a clod be washed away by the sea, nou hier het ek sê, even sy aanpassing gemaakt. If a clod be washed away by the sea, Africa is the less. As daar het sod van die kus af wegspoel, dan is dit net daai gedeelte, dat die hele continent word geïmpakteer. Any man's death diminishes me, because I'm involved in mankind, and therefore never send to know for whom the bell tolls, it tolls for thee. Al wat hy probeer sê, kom op die plek, waar ons kan sien, ons behoort aan mekaar. Ek denk aan families, ek denk aan vriende. Weet julle, allemaal van ons sit met 'n geweldige diep behoefte en 'n geldige roep om nie alleen te wees. Is dit nie so nie? Ek denk een van die neurose van die mens, om ons voel baie makkelijk alleen. Nou wil ek vir julle en vir my en vir allemaal eindelijk uitdaag en sê, daar stap nie mense in die straat rond met 'n etiket op hulle kop wat sê, ek gaan vir Johan de Tooi help om nie alleen te wees nie. Johan de Tooi moet uitreik na ander toe en hulle help om nie alleen te wees nie. Hy moet kom uit sy individualisme, uit julle moet. Alles goed wat ons mens wees eindelijk definieer, is het nie? As ons sê, ons is disciples van Jesus, dat ons in sy voetspore stap, dan is het toch sekerlik een van die grootste kenmerke van sy leven, dat hy nie vir homself geleef het nie. Nou, ek kan het nie reg kry, julle gaan het ook nie reg kry nie, maar ek kan kies. En dan sê die selwe papa wat hy gehad het, goed, ek gaan jou help. Nog een mooie Engelse aanhaling. Hierdie is die Rudyard Kipling geskryf. Hy het die Jungle Book geskryf. Hy het gesê, now this is the law of the jungle, as old and as true as the sky. And the wolf that shall keep it may prosper, but the wolf that shall break it must die. As the creeper that girdles the tree trunk, this law runs forth back and forth. For the strength of the pack is the wolf, and the strength of the wolf is the pack. Ek is julle krag, maar julle is my krag. Ons gaan moed hoop gee vir mekaar. Ons gaan die positieve in ons lewe moet deel met ander. Want die ander, die laaste een wat ek nou
nie die laatste wat ek wil sê nie, maar die laatste aanhaling wat ek wil lees, het ek op die internet afgekom, so tydjie terug. Ja, dis 'n onbekende persoon wat het geskryf het, die, die titel van die gediggie is Lend Me Your Hope. Leen bietjie van jou hoop vir my. Dit sê, lend me your hope for a while. I seem to have misplaced mine. Lost and hopeless feelings accompany me daily. Pain and confusion are my companions. I know not where to turn. Looking ahead to future times does not bring forth images of renewed hope. I see troubled times, painful days, and more tragedy. Lend me your hope for a while. I seem to have misplaced mine. Hold my hand and hug me. Reik uit na my toe. Listen to all my ramblings. Recovery seems so far distant. The road to healing seems so long, seems like a long and lonely one. Lend me your hope for a while. I seem to have misplaced mine. Stand by me. Offer me your presence. Isn't it Moini? Offer me your presence. Your heart and your love. Acknowledge my pain. Don't judge it. Acknowledge my pain. It is so real and ever-present. I'm overwhelmed with sad and conflicting thoughts. Lend me your hope for a while. A time will come when I will heal and I will share my renewal hope and love with others. Ek dink dis seker een van die grootste sleutels wat ons het, om net langs mekaar in te kom, onveroordelend, te besef ek is 'n selfgesentreerde wees, maar ek wil nie graag so wees nie. Ouens, ek wil nie wees soos ek is nie. Ek kan dit nie reg kry nie. Maar nou is daar 'n ding soos genade, wat sê, ek sal jou help. Ek is jou papa, ek sal jou help. En dan die, beloof julle die laaste ding wat gaan sê, is die bron van alle hoop is ons papa. Ek dink, as daar een ding is wat hierdie jare vir my baie beteken, en vir my baie verander het, dan was het my konsep van wie ek dink God is. Ek het onder die pastoriebanke groot geword. My pa was in die bediening, my oupas, neefs, die lot. En ek het nooit gedink, ek gaan opeindig nie tot eendag ek soort van gekonder was. In elk geval. Deur die jare het ek 'n gewellige, versigtige beeld van God gehad. Ek het nogal gehoop, hy weet nie wat ek alles dink nie. En ek was redelik skrikkerig vir hom. Ek het gevoel, jee, ek moet in 'n reguit pad stap. Tot ek besef het, maar dis nie hoe hy is nie. Hy is 'n papa. Ek het 'n ouer broer in Jesus. Jesus het so gesê, sê ek gaan na my pa toe en julle pa. En ek het ewe skielik ontdek 'n drie eenheid, 'n Vader, 'n Seun en 'n Heilige Gees wat 'n gesig het. En as ek in hy gesig kyk, dan sien ek net liefde. En hy is uiteindelik ons bron van hoop. Ek het nou hierdie dag afgekom op Google. En Louis, kan jy daai beeld vir ons op die skerm sit? Kan jy hom sien somewhere? Sy hier. Dis 'n skildery wat gemaak is deur 'n Duitse skilder in die naam van Moritz Rentsch. Hy het geleef hier van 1779 tot 1857 toe. Hierdie spesifieke skildery is genoem die Schachenspieler, die skaakspeler. Die opskrif was Checkmate. Nou, Rens het een bietjie van een ding gehad, hy was baie behep met Faust, die kerel wat sy met die duivel ooreenkomst aangaan oor sy siel, en blijkbaar is hierdie skilderij gemaakt van die duivel en Faust wat nou skaak speel. En die opskrif van die skilderij is Checkmate. Toen ek so paar goed gelees oor dit en gewonder, is een mooie story, maar is het rechtig waar? Toen ek weer een keer gaan navorsing, toen besef ek, dat het rechtig gebeur, want wat gebeur het, daar was een man met die naam van Paul Morphy, ook hier in die 1800s geleef, en hy en een vriend het blijkbaar by hierdie skilderij voorbij gestap. Toen stop Paul Morphy en hy sê vir sy vriend, dit is nie recht nie, dit is nie skaakmat nie, hy sê toe vir hom, the king has one more move to make. The king, what looks like checkmate, the king has one more move to make. Toen ek gedink, dis, ek wonder, ek weet nie wat is urban legend in Afrikaans, maar ek dacht, dit is een urban legend. Toen gaan sien ek, nee, dit is so. Paul Morphy het self geskryf. Hy het blijkbaar op een stadium
vir die uitdene skaak vereniging behoort, toe sê vir hulle, hoor, kom ons kry skaakbord en sit die stukke van die skaakstukke op die bord soos dit verskyn op hierdie skillery. Toe wys hy vir hulle, dit was nie skaakmat nie. Nou wil ek vir julle sê, the king has another move to make. The king has another move to make. Kom ons staar ons self nie blind teen die negatiewe nie. Kom ons besef, hy is ons papa en hy gee om. So ek vra julle vir julle onthaalwe, vir julle families, vir myself, almal van ons, kom ons maak die keuse om in te koop op hierdie polsende krag van hoop. Daar's 'n versie in die message vertaling uit Romeine uit waar hy sê, oh, may the God of green hope fill you up with joy, fill you up with peace, so that your believing lives, filled with the life-giving energy of the Holy Spirit, will brim over with hope. Dis nie skaakmat nie, ouens, hoor. Ek gaan gou vir julle gebed doen en dan sluit ons af. Papa, hier is nie 'n kind hier, onderwyser, enige iemand hier wat u nie by naam ken nie. U sê vir elkeen van hulle, hier aan die voorhand van die matriek eksamen en die lewe wat voor lê, onthou, jou naam is op die palm van my hand geskryf. Ek wil bid vir elke familie, vir elke vriendekring, en vir u vra dat te midde van al die potensiële drama wat ons beleef, nie alleen oor COVID nie, maar oor die lewe oor die algemeen, help ons om net u gesig te sien, wat sê, jy is myne. So ek vra vir u Heilige Gees, u wat die liefde van God in ons harte uitstort, sal u dit vir elkeen van die kinders doen. Ek vra vir die eksamen self, dat hulle die laaste voorbereiding wat hulle doen, getrou sal doen, dat u vir hulle kalmte sal gee wanneer hulle in die eksamenkamer sit, en net 'n begrip van die vraag stel en nie hulle lam sal skrik nie. Ons vra vir dit, papa, na einde van 'n moeilike jaar, vir die personeel dieselfde, wat soveel goed moes beleef, soveel ongewone omstandighede moes baas raak, en nie altyd geweet het waar jy nou nie, dat hulle ook aan hulle binnenkant sal weet, I have a papa who cares, in Jesus' naam. Amen. Ek vra nou gou mevrou Forema Pane te begelei na sy sitplek. En ek dink ons kan 'n waarderende applous gee vir baie diep voorwerp. En julle het nou baie mooi gehoor wat hulle twee gesê het van hoop. En ek gaan dat hiermee versoek ek ook dat ons hoof meneer Venter dan sy plek op sy eie leerstoel sal inneem. Ja, hy is salig daar agter, is dit, hy kan vorentoe kom meneer, en dan gaan ons Joe Black se hoop speel wat alles ondersteun wat hy nou gesê het. Of jy nou van Joe Black hou of nie, luister na die woorde. Hoop, wat is hoop? Dis die wens dat die son weer opkom. Hoop, wat is hoop? Dis dat vrede by ons uitkom. Hoop, dis die same sein voor 'n wêreldbeker eindstryd. Hoop, dis die taal van 'n hart, dis die gees van 'n man wat uitskree. Bring die hoop weer terug. Jy is goed genoeg, so bring die woord weer
Wat is hoop? Dis as ons harte na mense terugdraai. Hoop. Wat is hoop? As jy struikel, sal jy weer opstaan. Hoop. Wees die hoop. Steek jou hande uit na mekaar. Hoop. Dis 'n stem wat sê, as jy moeg is, sal ek jou dra. Bring die hoop weer terug. Daar's 'n oorlog hier binne my. Dis vir jou wat teen jouself verklei. Ek sê vir jou, jy is goed genoeg. So bring die hoop weer terug. Jy's die lig in die donker gang. Jy's die baken wat op die heuwel staan. Ek sien die mens wat jy nog kan wees. Daar's 'n oorlog hier binne my. Dis vir jou wat teen jouself beklei. Ek sê vir jou, jy is goed genoeg. So bring die hoop weer terug. Jy's die lig in die donker gang. Jy's die baken wat op die heuwel staan. Ek sien die mens wat jy nog kan wees. So Matrieks, al onthou julle vandag net dit. Jy is goed genoeg. Ons begin nou met die voorstel van ons onderskeie klasse. Dit gaan soos volg werk. Julle register, juffrou of meneer, gaan so ietsie oor julle sê en dan word julle opgeroep. Maar vanjaar wil ons graag hê dat julle almal op hierdie plakkertjies staan films maar so van agter af dat die hele klas bly staan en dit kan waardeer en julle vir mekaar kan kyk totdat ons vir julle dan verdaag. Ons roep ook nou vir juffrou Nadia hier uit die vleuels uit wat regtig baie moeite gedoen het om vir julle elkeen 'n geskenksakkie voor te berei. En ek sê nou al hou daai geskenksakkie baie naby aan jou in jou baadjie se sak, want ons gaan dit gebruik ook tydens die seremonie net nou op die veld. So, eerstens verwelkom ek meneer Louis Fourie en vergun my om net gou 'n paar woorde oor hom te sê. Ek en juffrou Fourie het hier later in die nag 'n bietjie moeg geraak. Toe besluit ons vat sulke lettertjies uit hulle name of vanne. Nou meneer Fourie het 'n baie goeie humor sin. Sy kan eintlik vir hom enige iets sê, ons kom leeftyd saam. En by hom het ek nou die F, nou, toe dink ek, wat gaan in my kop aan? Flamboyant. Verseker, hy lyk nou kalm en rustig, maar flamboyant. En ek wil ook daarby voeg, absolute formidabele ou. En dan wil ek hom nou weer 'n bietjie treiter, die oefe, is hy dalk oud? Ek twyfel, oud is nie vir ons nie. En dan sal ek eerder daarby wil voeg, beslis ondeend. By u is dit vir my maklik 'n uitmuntende lewenswetenskap onnie. Julle kinders wat hier sit, julle kan getuig daarvan. By die R wil ek as prins bysit, soms 'n bietjie rebels. En ek dink nie dis noodwendig 'n verkeerde eienskap van mense nie, glad nie. Die U moet ek nou sê, intelligent. En dan die E, julle sal verbaas wees, die empatie wat hy vir ons as mense het op die personeel,
maar hoe hy oor sy biologie kinders praat, groot empatie. So ons roep nou die A-klas om eers in die gangetjie af te staan, julle gaan daar opkom, as julle by meneer Venter verbykom, die elmboog druk, terwyl meneer Fourie vir julle julle name lees, en dan kry julle julle geskenkie by juffrou Redelingus. Ek het lees. Ja, hier is my speech. Ons sal eers die name lees om julle almal op die verhoog te kry, as julle almal hier so staan, dan sal ek my speech vir julle lewer. Is dit reg? Julle het nie 'n keuse nie. Alright, Hanna Abellen, Louis Albertijn, Triter Basson, Jonathan Besaidnout, Gian Klaasens, Sky De Pontes, Carmi Eilers, Lia van Genoot, is van voor hier, Ethan Isaacs, Emiel Jansen van Rensburg, Christian Jonker, Johnny Kriel, Avi Loopscher, Remy Malerbe, William Moore, en klaskaptein, Philip Nadeem, Anja Ongtong, Tanneke Swart, Tyrell Iron Mike Tyson, Hanu van Miljoen, Catherine van den Heuvel, Helene van Jaarsveld, en Lise van Rooyen. Daai videoetjie wat in die begin gespeel het in die agtergrond, het ek die hele tyd sit en dophou en ek is eintlik baie bly dat dit afgehaal, want ek was bang as ek opkom, dan vlieg die voels weg. En dan die skildery, dis typies biologie onderwyser, ek het in die skildery die hele tyd probeer uitfigure, wat is die gene spesie van die kriek, wat op die kant van die tafel gesit het. Weet jy of jy vir julle het opgelet het? Nou, ons het groot geword met so, ons is mal daaroor gewees, maar dis nou voor ons skool te begin gaan het. By Kersfees tyd, 1 December, het jy so almanak gekry. En daai almanak het seker deertjies op gehad, een vir elke dag. Daar was glitter en engeltjies en alles was daar op gewees. En dan, as die 1 December aanbreek, dan mag jy die eerste deertjie oopmaak. En binne daai deertjie was 'n chokkie gewees, 'n nanny, iets wat lekker was. En natuurlik, omdat ons 5 seuns was, was het altyd wie eerste daar was en wie die nanny kon eerste opeet. Maar ons mag nie tot die tweede die volgende deertjie opgemaak het nie. En so natuurlik by die Kersfees aan en die einde tot en met die einde van December maak hier nou deertjies oop. En ek vat een keer hierdie bokse en ek wil dit nou uitvat en my oupa vraat vir my, wat maak ek, wat gaan ek nou maak? Ek sê nie, ek gaan dit nou weggooi. Maar die chokkies is alles op. Beteken nou niks meer nie. Toe sê nie, ek moet nog wat terugbring. Toe sê nou al hierdie deertjies wat jy nou hier so oop sien, as jy nou begin skool toe gaan een dag, al die leemtes is wat jy nou gaan moet vul. En elk een van dit wat jy gaan besluit om in een van die leemtes in te sit, om die deertjie toe te maak,
is iets waarvoor jy gaan moet werk. En ek wil net baie graag vir julle sê, vir al die graad 12's, nie net vir my graad 12 A-klas nie, die een fantastiese ding van 'n onderwyser, ten spyte van mense wat sê, dis 'n 21 werk, dis glad nie 21 werk, jy is 21 mens. Dit is nie ons probleem nie. Is die feit dat julle kinders vir my herinner aan wat my leemtes was, wat ek ingevul het in die boksies in. En ons ervaar nog steeds ons probleme as onderwysers, ons probleme as groot mense, net soos wat julle dit gaan ervaar eendag. Maar die ding is, wat jou dat deurbring, is mense soos julle, is mense soos my collega's, is mense soos my familie, is mense soos my vriende. En om so groot steen te hê, soos wat hierdie skool vir jou bied, dis iets unbelievable, dis regtig mooi. Nou wil ek net vinnig vir julle sê waarom die 12 A's my ook spesiaal was. Want seker van my blokkies, wat ek besluit het om in te vul, om daai almanakkie weer toe te maak en iets meer spesiaal te maak, was goeie soos Johnny se glimlag, Carmi se onskuld, Hanno se suiwer ontdentlikheid, Helene se nederigheid en prestasie, Trieter se toeganklikheid, Anja se vriendelike stilswye, Lise Marie se spirituele krag, Emiel se sin vir waardering, Tyrell se deursettingsvermoë, Avi se droë sin vir humor, Hanna se kreatiwiteit en Remy se vriendelikheid en vele meer. En dis wat ek in my blokkies gesit het in my almanakkie. So elke keer as ek vergeet en ondankbaar is oor iets of mag besef dat dinge miskien nou nie my kant toe gaan nie, dan stap ek in my 12 A klas in. Dan beleef ek daai dinge en besef waarvoor ek hoeveel ek eintlik voor meer waardering moet hê. En dit sit nou weer terug. Dit charge ons batterye weer. So in die case, so ek is net spyt oor die feit dat 2020 vir julle weggevat het van my af vir twee vol kwartale. Maar ek is baie dankbaar daarvoor dat ek julle in graad 11 gehad beslis en baie van julle in my lewenswetenskap klas gehad het. Ek gaan julle verskriklik mis en ek wens net vir julle alle mooi dinge met julle toekoms toe. 12 A's, julle was skitterend. Baie dankie. Alright, so julle kan my julle plekke inneem, dames. Met die rooi tapijt. Dit is lekker om te hoor dat die vibe terug is. 12B, julle kan nader staan. Ek stel graag aan die woord juffrou Sonel van Eysen. Juffrou Sonel, Stefan van Eysen, dis 'n lekker lange, ek het baie om te sê van haar. Die V, definitief vindingryk, en dan los ons die A en die N uit, en ons gaan oor na die Eysen, en ons praat van ons enthousiastiese juffrou. Julle weet hoe ywerig sy, dis die ei, hoe ywerig sy met die bloed skenk en die jaarblad en alles te kere gaan. En terwyl ek van die jaarblad praat, sy het gesê, julle kan nog tot Vrydag toe julle jaarbladbestellings maak. So onthou dit nou, julle het nog tot Vrydag toe vir julle jaarbladbestellings, want die matriek afskeidfoto's moet nog bykom. En vandag se foto's, so julle kan nog aanhang. Dan, die S in die Van Eysen staan vir sagmoedig. Maar as ek nou mooi kyk, is daar twee esse. So sy is dubbel sagmoedig. En sy is energiek. En die N is, sy is sommer net 'n jolly mens. En 'n baie spesiale mama. Baie dankie, juffrou Fourie. Ok, so dit is my voorreg om vandag die 12B klas aan julle voor te stel. So ons begin. Eerstens, Kayla Adams. Sam Adonis, Kylem Arendse, Melissa Blau, Monique Rolis, Ben de Swart, D.W. de Plessis, Melendi de Plessis,
Annette Geyser. Sheldon Gous. Benjamin Jooste. Richard Kuhn. Luan Keen. Sibusetu Gungize. Sanai Leibold. Janita Lau. Gabby Matthijsse. Carla Nudie. Wilmarijn Chanel. Richard Potgieter. Kaitlyn Drepstein. JP Scholes. Karel Steenkamp. Andrea van der Merwe. En Francha Voges. So, liewe 12B, dit is my ongelooflik om te sien hoe julle in graad 10 giggelende dogtertjies was en onseker seentjies en hoe julle nou volwaardige vroue en mans is. Dit was my so mooi om julle te sien by die matriekafskeid en hoe netjies julle gelyk het en te sien julle is amper groot. Ek weet die jaar was vreemd en ek weet ding het nie geloop soos mense beplan nie. Maar ek wil vir julle sê, dit is ook deel van die groot mens lewe. Baie keer beplan mens dinge en jy het hierdie idee in jou kop van hoe gaan volgende jaar wees en hoe gaan die volgende paar maande wees. En dan draai dit nie so uit nie en dit is nie altyd lekker nie. Die goeie ding daarvan is, jy kan kies hoe jy nou voortgaan. Jy kan kies hoe jy hierdie situasie gaan hanteer. En ja, dit was nou, hierdie jaar, vreemd en dit was soos 'n rollercoaster en ons is nog steeds in die opwaartsfase van hierdie rollercoaster. Die lekker deel daarvan is, na die opwaarts en die sukkel en die swaar kry en die moeite, kom die vinnige en die lekker afwaartse beweging. So ek wil hê, dink daaraan, volgende jaar geniet dit, dis 'n avontuur. Ek het vanoggend ook vir julle gesê, wees jong mense, geniet dit. Hê 'n balans. Dan wil ek ook vir julle lees. Life isn't about finding yourself. It's about discovering who God created you to be. So in die toekoms, hou vas aan die hoop, hou vas aan die Here en sy plan en sy paadjie vir julle. Baie sterkte met die eindeksamen en sterkte ook met volgende jaar. Julle kan maar afstap. Ek hoop julle geniet die volgende video, want toe kyk net vir ons 'n gedeeltjie kom vervulle met, klink ook soos eeu gelede, moes die matriek liedjies opgee vir die hoofleiers van waarvan hulle sal hou en. En hierdie liedjie het op almal se lyste verskyn. En dan wil ek dit daarom spesiaal ook opdra aan al die meneer en juffrou Derby finaliste wat hulle harte uitgewerk het, mekaar ondersteun het. En ons het uit 'n aard nie kon doen nie, maar ons het wel herinneringe wat niemand ooit sal wegneem nie. Julle mag hierso, ek wil amper sê saam dans ook, maar hou net, bly net in jou kassie, Summer of 69. Julle gaan my nie nou glo nie, maar wanneer julle deur die jare gaan kom kuier,
Hierdie wat julle die afgelope 12 jaar beleef het, raak van die beste dae van jou lewe. Is 'n groot voorreg nou om mevrou Yvette van Huisteen saam met haar 12 seuns aan julle voor te hou. Mevrou van Huisteen, kom asseblief na die verhoog en 12 seuns, julle kan aantree by die trappe. Ek kan draaiboeke skryf oor mevrou van Huisteen, maar ek het ook maar net by haar naam vasgesteek. Die ei het my eers laat kopkrap, want dis mos nou nie sommer dat jy dink dadelik aan 'n woordie, maar toe kom dit maklik. 'N geweldige ywerige mens op elke moontlike gebied. Die vee maklik, vindingryk, nie net daar in die verbruikersstudieklas nie, maar waar hierdie vrou, waar sy raak, dit verander in goud. Baie maklik, jy weet, is entusiasties oor absoluut alles. Ek sê dit so eerlik. Dan die twee T's. Dit was ook skielik maklik. Sy weet, sy was, is en sal altyd vir ons almal 'n toonbeeld wees van ware Christenskap. Nie lippetaal Christenskap nie. En die ander T, 'n toonbeeld, dit is hoe ek haar ken, van 'n absoluut 100% opregte mens. Die E, hier het ons 'n edel mens. 12 seuns, julle was geseend, alwel mevrou afgetree het, sy al julle admin steeds bly doen het, en elke geleentheid van julle, sy het net geweier om het mis te loop. So, mevrou van Huisteen, ons gee nou graag oor aan jou. Goeiemôre graad 12's en 'n baie spesiale goeiemôre aan graad 12 C's. Julle weet nie hoe besonder dit vir my is om vanoggend weer vir julle almal te sien nie. Dit is 'n verskriklike voorreg. Ek gaan nou 'n bietjie die appelkar omgooi. Ek gaan nou eers sê wat ek graag wil sê en dan gaan ek julle name uitlees. Die graad 12 C's was 'n groep met besondere klaskapteins. Dit was mense wat vir mekaar bedoel is. Ek het reg aan die begin van die jaar gesê vir my man, ek het die wonderlikste klas gekry van die 38 jaar wat ek nog ooit gehad het. Toe sê my man, maar weet jy my vrou, jy sê dit elke jaar, toe sê ek nie, hierdie groep is nou die cherry op die koek. Toe sê ek, want hulle is intelligent, hulle is vindingryk. Hulle hanteer mekaar met respek. As hulle nie toets geskryf het of as hulle net as ons 3 minute oorgegaan het in die registerperiode, daar was nooit 'n geraas nie. Hulle het gevra, mag ons hangmannetjie speel? Hulle het my ook geleer wat is hangmannetjie, ek het nie geweet nie. Hulle was net, met hulle talente het hulle geboeker. En ek kan nie wag om te sien wat julle gaan maak van julle lewens nie. Ek hoop ons hou kontak, dit sal fantasties wees. Ek is spesiaal hierdie jaar op Facebook aangesluit, weet nog heeltemal hoe dit werk nie, maar so af en toe sien ek Aiden se ma pos iets op Facebook en dan is ek tog te bly, want as dit iets van die matriekklas en dan lewer ek kommentaar op wat Freddie ook doen, so ek gaan nog leer om dit 'n bietjie beter te gebruik. En ek wil net vir julle sê, dankie vir die deernis, dankie vir die liefde wat julle vir mekaar het. Dankie vir Dirkie en vir Annerie wat so raak gevat het, maar dit is nie net hulle nie. As daar iets is wat gereel moes gewees het, het hulle ingespring en hulle het dit gedoen. Julle is 'n besondere, besondere groep mense. Ek mis julle reeds, maar ek dink verskrikke baie aan julle. En ek wil net gou so ietsie graag sê. Daar's baie eerstes en laastes in die lewe en ergens tussenin moet 'n mens balans vind. En julle was my laaste registerklas. Julle sit vandag vir die laaste keer as 'n registergroep, sit julle by mekaar. Maar ek glo, en dan praat ek van al die graad 12, ek glo julle gaan hierdie jaar die eerste groep wees wat weer in 'n lang tyd vir Hoërskool Durbanville 'n 100% slaagsyfer gaan gee. Ek glo ons gaan dit doen, ons kan dit doen. Dit lê by elkeen van onsself. Ons kan nie die verandering van hierdie jaar wat soos 'n monster opgedaag het,
ons het deel geword daarvan, dit het deel geword van elke dag se gesprek. Maar dit het vir ons nuwe vaardighede geleer. Dit het vir ons kennis geleer. Dit het vir ons geleer hoe om beter te kommunikeer. Die nuwe realiteit het my geleer om te kyk na my waardes, na my geliefdes, die dinge wat saak maak. Dit het my geleer om my gawes te waardeer. Gryp die lewe. Waardeer jou ouers, waardeer jou vriende, waardeer jou onderwysers, waardeer jou gesondheid en die belangrikste van alles. Wees baie dankbaar teenoor die Skepper wat jou gemaak het en wat vir jou die talente gegee het wat jy het. Jou waarde word bepaal deur ander mense nie. Jy is genoeg, nes jy is. En dan sluit ek baie graag af met die volgende seëngroet wat julle bekend is aan julle. Die Here is voor jou om jou pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou vas te hou. Die Here is rondom jou om jou te beskerm en hy is bo jou om jou te seën. Ek sal die Heer elkeen van julle. Mag dit vir julle 'n fantastiese jaar wees met al sy veranderinge. Goed, ek lees graag die name uit. Aiden. Janlu Asson. Stef Boshoff. Leighton Kloete. Leighton lyk nog net soos hy daar gelyk het. Drian Kutsie. Jenna de Wet. Heinrich du Plessis. Vian du Plessis. Tiffany Erasmus. Zaan Havenga. Aike Jalstroom. Janko, ons is bly Janko, jy het jou rooster agter mekaar, dat jy ook vandag hier is, Janko Jansen van Vieren. Dan Dian Kuyter. Dian het nog net sulke mooi krulle. Vian Lang. Jana Leiker. Annerie Lambrecht. Maarten Roo. Ja, dis nou Atembelie is afwesig vandag, het ek verstaan. So dis Maarten. Anrico Saiman. Nelly Slabbert. Ryan Strydom. Marcelino Walensky. Nisha Valentine.
Dirkie van die kerk. En Milan van Sail. Ons geef vir een lekker hande klap, dit is baie speciaal. Het is dan nou my voorreg om net 'n kort boodskapie namens myself as julle graadhoof aan julle oor te dra. Ek gaan begin om met julle ouers te gesels. Julle ouers sit by die huis tans, party van hulle maak al reg om nou by ons aan te sluit. En ek wil net gou-gou ietsie spesiaal vir die ouers sê. Julle weet, ek het ook twee seuns hier deur gehad. Ek het in 2013 en 2015 hierso gesit en gesien hoe die kinders uitstap en daai dae het hulle nog hulle toespraakies hier op die verhoog vir die onderwysers gegee. En omdat ek self 'n onderwyser was, het ek partykeer geluister na die goed wat die kinders vir die onderwysers sê, dan dink ek, as ek 'n juffrou was, het ek nie daarvan gehou nie. Ek is so bly hulle het ons vandag in die klas gegroet en alles wat julle nie moes gehoor het, net julle in elk geval nie gehoor nie. Maar dis moeilik om te dink wat ek vir julle kan sê as ouers. En omdat ek 'n Engels onderwyser is en ek vreeslik lief is vir poesie, het ek nou maar voor een dag gekom met Cecil Day Lewis se Walking Away. My matriek, julle sal onthou, Cecil Day Lewis het Hard Frost geskryf waaroor julle een van die dae eksamen skryf. Hierdie spesiaal vir die graad 12 ouers. That hesitant figure eddying away like a winged seed loosened from its parent stem has something I never quite grasped to convey about nature's give and take. The small, the scorching ordeals which fire one's irresolute clay. I've had worse partings, but none that gnaws at my mind still. Perhaps it is roughly saying what God alone could perfectly show, how selfhood begins with a walking away, and love is proved in the letting go. Dit is nie maklik om jou kinders te laat gaan nie. Maar dit is so rewarding. Nou kan ek eers in Afrikaans dink nie. Dit is so rewarding om hulle te sien terugkom. En die groot mense wat hulle geword het, te ervaar. Dan wil ek nou met julle gesels graad 12. En moet nie denk julle gaan wegkom nie. Ek gaan vir julle ook ietsie lees uit Shakespeare. Obviously. Ek het vroeger gepraat oor die feit dat ek en julle saam hier begin het. Dit is vir my nogal heel symbolies dat ons hierdie reis saam kon begin. En nou bly ek agter en ek stuur julle die wye wêreld in op die vlerke waarvan ons nou al die hele 5 jaar met julle praat. Ek het gevroeg en gedink, wat gaan ek vir julle sê? Hoe gaan ek julle groet? Ek het nou al reeds my klas gegroet en wat het ek vir julle gesê? Kan julle onthou? I love you, goodbye. And never say no to free food. Julle moet nie daai een vergeet nie. Ek wil graag vir julle Polonius se woorde aan Laertes voorhou. Die van julle wat nou Shakespeare saam met my deurgemaak het, wat Hamlet gedoen het. Ek hoop julle ken hierdie ene. Voordat Laertes universiteit toe gegaan het, het sy pa die volgende woorde aan hom voorgehou. Nou ek het reeds vir julle gesê ek sukkel om te lees, so julle moet nou maar vashou. Give thy thoughts no tongue, nor any unproportioned thought his act. Be thou familiar, but by no means vulgar. The friends thou hast and their adoption tried, grapple them to thy soul with hoops of steel, but do not dull thy palm with entertainment of each new hatched unfledged comrade. Beware of entrance to a quarrel, but being in, bear it that the opposite may beware of thee. Give every man thine ear, but few thy voice. Take each man's censure, but reserve thy judgment. Costly thy habit as thy purse can buy, but not expressed in fancy, rich, not gaudy. For the apparel oft proclaims the man. Neither a borrower nor a lender be, for loan oft loses both itself and friend, and borrowing dulls the edge of husbandry. This above all. Nou hoop ek julle onthou hierdie laaste stukkie die beste. And vast nou. This above all, to thine own self be true,
And it must follow as the night the day. Thou canst not then be false to any man. Farewell, my blessing season this in thee. Tot ziens graad 12. Ons gaan nou so 'n bietjie na 'n skyfie vertoning kyk van die jaar. You are beautiful in every way. I know you'll light up the world someday. Yeah, that's what my mama used to say. Those words, they keep coming back to me. Yeah, we're never gonna slow down as long as we're on our take our place. Yeah, we're never gonna slow down as long as we're on. Everything that happened, my love, my love.
You got me chasing memories just so I can feel ya. You got me wishing nothing changed. Oh, I think I need ya. I think I need ya right now. All we ever get is one life, so I think that we better spend it right. I don't wanna waste one more afternoon being alone and not here with you. All we ever get is one life, so I think that we better spend it right. 'Cause we got way too much time to lose. So let me know if you want me to. Something on me. It's like the walls start falling. I'm drunker than a bee. I'm humming to the girl of my dreams. I don't even have to think about it. I don't. We can look amazing if we go with the flow. Nothing's gonna break us 'cause we're made out of gold. Whoa, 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 baby, I think you should know. It don't really get much better than this. There's nobody else I would rather be with. It don't really get much better than this. Oh, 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 tell me how you're feeling it. Don't really get much. You make me feel
feel like me. Oh, the air you breathe takes me in. I didn't know that I had been in your eyes for a while. So if this is the way to go, the feels we hold are just another road taking us to nowhere. Don't hide, don't hide, 'cause I don't wanna do this, I don't wanna do that. Don't hide, don't hide, 'cause I don't wanna do this, I don't wanna do that. Don't hide, 'cause I don't wanna. Is dit ons jaar op soveel ander terreine as wat ons gedink het, nee. Vandag of nou is dit my voorreg om juffrou Anet Lamprechts met die 12 D's aan julle voor te stel. Julle, ek moet vir julle sê, dit is die ordentlikste uitstapdag wat ek nog ooit bygewoon het. Julle is so rustig en stil, wil julle nie net mekaar bietjie aan cheer nie. Juffrou Lamprechts en die 12 D's, julle is welkom. Daar is hy. Juffrou Lamprechts, Anet is ambisieus. Sy is nederig en net haarself. Sy het empatie, sy is trots, 'n trotse derby, 'n trotse ma, 'n trotse wetenskaplike. En dan is sy ook ons tennisjuffrou. Dis die tweede T. En die laaste E, sy is die eerste om haar plig uit te voer. Juffrou Lamprechts, dis vir my voorreg om jou aan die woord te stel. 12D. Hier wil staan hier. Ja, maar ek het eers. Okay. Graad 12D. Die eerste keer toe jylle met blink oogies in my klas gesit in graad 10, het ek besef ek is 'n baie bevoorregte juffrou om jylle te hê as 'n registerklas. En weet jylle, met die jare het my opinie van jylle nie verander nie. Ek kan vir julle met eerlikheid sê dat ek elke registerperiode saam met julle geniet het. Ek het baie by julle geleer in ons oggendse gesprekke en ek hoop julle het so nou en dan geluister na my preke ook. En weet julle, elke een van julle het 'n rol gespeel. Daar was van julle wat baie mooi gesorg het dat my bloeddruk nooit te laag is nie. Ander van julle het weer met julle grappies en julle kwinkslae sommer die dag baie beter gemaak vir almal van ons. En dan moet ons natuurlik nie vergeet van Paul Heinz nie. Hy het baie hard gewerk om ons almal op die regte pad te probeer hou. So ek sê vir elkeen van julle wat 'n rol gespeel het daarin om 'n baie mooi geheel te maak, sê ek vir julle baie dankie. En weet julle, nou het julle sommer voor ons oë groot geword. En hier is julle nou jong mense wat nou gereed is om julle eie pad te gaan stap.
En ek wens vir julle absoluut net voorspoed toe op hierdie paadjie wat julle nou gaan op julle eie stap, want vandag loop julle uit hierdie veilige ruimte van die skool. En ek wil weer sê, onthou toch maar al daai preke wat ek vir julle gegee het. Bly maar op die regheid paadjie, dan sal dit met jou goed gaan. So kom, ek gaan nou gou-gou vir julle hier allemaal voorstel aan julle maats. Eerste is dit Zanel Achenbach. François Besuidenhout. Kylie Briel. Gershwin Klaassen. Clarice de Jonge. Dieje de Tooi. Megan Griffith. En dan Celeste Hector. Paul Heinz. Anel Jumet. Tandi Mnjana. Janrie Meiberg. Mia Pretorius. Anzel Rousseau. Mariki Slabbert. Roan Stein. Jana Trout. Dia van den Berg. Margit van Niekerk. Kayla Weiss. En dan ook laaste, Janis Vulgarelis. Beslis nie die minste nie. Een registerklas soos hierdie verdien definitief applaus, hoor. Mevrou Landman, matriek. Sy het nou die dag weer een oggend vir my gesê, juffrou, as daar een groep is wat ek elke dag uit die hart uit geniet het, was dit my matriek registerklas. So sy het baie keers gehoop, dit kan maar net aangaan en aangaan, en matriek is ook vir julle dan een baie mooi getuigskrif as een jong juffrou dit van een lot matriek kan sê. Daniel, jou die staan ook vir so baie dinge dynamies, maar ek dink vooral, jy is so diensbaar. As ek nou self dink, wat ek jou als gevra het om my mee te help, altyd te glimlag, en jy doen dit, jy verwag absoluut geen erkenning daarvoor nie. En saam met dit, die A is vir my, jy is altyd bereid om tot aksie oor te gaan. Dis nie het woordkies, jy sal sê, kom ons help, en daar gaan jy. Die een baie makkelijk is hoe geweldig nederig jy is. Ek leer so baie by jou. Die E vir absolute innemende vrou. Die E
geen twyfel, so eerlik, eerbare mens. Die L, 'n lankmoedige mens. Die kinders gaan nie hierdie woord ken nie, maar dis 'n woord wat in die Bybel ook voorkom. En die L, liefdevol, teenoor daai wonderlike man van jou, en natuurlik die dierbare hondekinders. En dan die E, dankie vir jong mense wat vir ons wys dat hulle entoesiasties oor die onderwys as loopbaan is. Ons stel nou graag vir jou aan die woord. Baie dankie juffrou van Wyk vir die pragtige woorde. Ek gaan sommer begin met my ou toespraakie vir my ou 12e's en ek sê altyd my 12e's want hulle is regtig 'n baie baie spesiale klas vir my. 12e's, wat 'n voorreg was dit nie om vir hierdie 2 jaar, al is dit 'n kort tydjie, julle register onderwyseres te kon wees. Ek wil dankie sê vir die lag, die saamgesels, die diep gesprekke wat ek met van julle partykeer kon hê. Dankie dat julle altyd my verjaarsdag so verskriklik spesiaal gemaak het en 'n baie dankie dat julle toegelaat het dat ek julle kon leer ken en dat julle my ingelaat het en dat ek kon deel maak van die 12e klasgroep. Ek kan in alle eerlikheid sê dat ek het regtig in hierdie kort tydperkie wat ek julle leer ken het bitter lief geraak vir julle en ek gaan julle verskriklik mis. Julle het verskriklike diep voetspore in my hart gelaat en ek voel ek kan steeds spog met die oulikste, die soetste, dalk die soetste in aanhalingstekens en beste registerklas in die skool. Sterkte met die eksamens wat voorlê, sterkte met julle toekoms en die paaie wat julle almal nog gaan vat. Ek verwag groot dinge van julle en ek kan nie wag om te hoor wat julle elkeen in die toekoms gaan bereik nie. So dit is nou my voorreg om my graad 12e's aan julle voor te stel. Corneille Bouwer. Bianca Bron, Skalk Willem Burger, Sille bietjie vinnig, Charlize Carmichael, Bia Dubisani, Nicola de Toy, Henk Dievenhage, Lario Ellers, Eben Fives, Wildrey Fourie, Talia Gerber, Elzonia Jantjies, Bridget Jonker, Ruben Kemp, Kino Lawson, Marley Lowe,
Marnus Meinhardt. Monique Norkie. Mieke O'Connor. Janu Pieters. Jamil Sols. Leroux Strydom. Amorei Turin. CP van der Merwe. Clea Verster. Ek dink my 12 eers verdien 'n lekker handeklap. Goed, ek is nou verlig, want die fout wat moes ingesluip het op een of ander tyd het toe nou uiteindelik ingesluip, so ek dink nie daar gaan iets verder verkeerd loop vandag nie. Ja. Ja. Goed, ons tema vir die laaste 5 jaar was vlerke, en partykeer dan knip die lewe hou se vlerke, en dan moet jy vlieg sonder hulle, en dit gaan ons ook reg kry. Kom ons luister gaan na Westlife se Flying Without Wings. Everybody's looking for that something, one thing that makes it all complete. You find it in strange places, places you never knew it could be. Some find it in the face of their children. Some find it in the lover's eyes. Who can deny the joy it brings when you found that special thing? You're flying without wings. Some find you cheering every morning, some in their solitary night. You find it in the words of others. A simple line can make you laugh or cry. You find it in the deep friendship, the kind you cherish all your life. And when you know how much that means, you found that special thing. You're flying without wings. So impossible. To fight for every dream, 'cause who's to know which one you let go would have made you complete. Well, for me it's waking up beside you to watch the sunrise on your face.
Julle moet lag vir hierdie lekker stadige liedjies. Julle like dit as dit speel op die sokkies. Ek wil graag juffrou Oukamp en die F-klas aan julle voorhou. Terwyl hulle na vore kom, gaan ek gou iets oor juffrou Oukamp sê. Ronel Oukamp, die R, wel, daar is nie een G in jou naam nie, so kan nie jou godsdienstig noem nie, so nou gaan ons jou maar religieus noem. Sien hulle dat ek die Engelse juffrou is, mag ek so 'n bietjie anglisismes gebruik. Die O staan vir opvoeder in die ware sin van die woord. Die N vir nuwe uitdagings wat jou nie afskrik nie. En die E vir eerbaar. Liefdevol, sommer twee keer die L. Almal in jou klas is ongelooflik lief vir jou. Nie net jou registerklas nie, dit geld ook vir jou verbruikersstudiekinders. En dan die laaste E, empaties. Daar gaan nie 'n dag verby wat juffrou Oukamp nie vir my vra, wat van hierdie kind, wat gaan ons rondom hierdie ene doen? Sy is bietjie bekommerd oor daardie ene. Julle is die heeltyd op haar hart. 12F, julle te besonderse juffrou. Dankie juffrou Elyn. Ek is baie lief vir my graad 12F's. Ons is by mekaar gegooi en aanvanklik het ons maar hard gesukkel om mekaar se geite te leer ken. Dit het 'n tydjie geneem en as ek vandag terugkyk na julle, is dit vir my lekker om te sien wat 'n pragtige jong volwassenes julle geraak het en ek besef dit was die moeite werd. Ek groet julle met 'n lekker hart want ek weet julle is toegerus vir die lewe. Julle het 'n moeilike jaar agter die rug, maar ek weet julle het kwaliteit opvoeding en onderrig gehad, die beste wat die jaar julle kon bied. Ek weet julle het hard gewerk, maar ek weet ook julle gaan baie hard werk tot aan die einde van die eksamen en elkeen sy deel doen. My wens vir julle is dat dit baie goed moet gaan in die eksamen, dat julle sal kry wat julle verdien, maar dat julle ook 'n mooi toekoms vir julle wag. En dan sluit ek af met die woorde van mag die Heer met jou saamloop. Mag die Heer by jou wees elke tree wat jy mag gaan. Ek is lief vir julle en ek is lekker saam met julle gewees. Ek stel dan aan julle bekend my graad 12F's. Ons begin dan met Tersia Botus. Maak het zeer. Chanel Evans. Courtney Hickson. Nina Honneke. Joanna Jansen van Rensburg. Danry Jansen van Nieuwenhuizen. Kyla Jooste, Andrew Koen, Elisna Kok, Danila Kotse, Jackie Leroux, Tanya Leroux, Carla Lind, Daniel Marx, Ongeza Nklapaya, Carla Nel, Bernard Niemann, Paul Niemann, Lenai Stofberg, Jana Strijdop, Shanay Turin, Rowan Whittaker en Lise Wolberans. Een lekker handeklap dan vir my, graad 12F's. Thank you.
gaan sê dit voel nou sommer baie beter dat hier so 'n bietjie lewe in die auditorium is. Dis dan nou my voorreg om ons laaste graad 12 klas aan julle voor te hou, meneer Konrad Loubser se 12 gees. Waar kom die manne en die gulle? Staan nader asseblief julle. Terwyl julle nader staan, net gou-gou so ietsie spesiaal oor ons spesiale meneer Loubser. Die see staan, daar's nie 'n Afrikaanse woord nie, so ek het hom nou maar ons champ genoem. Die o, hy's ondersteunend vir sy kinders, ook op as 'n personeellid. En dan is hy 'n ongelooflike netjiese man. Die R staan vir raadgewer. Die A, Juffrou van Wyk het gepraat van ambisieus. Nou, ek stem saam daarmee, maar ek wil vreeslik graag byvoeg dat hy amper getroud is. En die D is, hy's 'n doener, hy's 'n man van sy daad. Baie dankie, meneer. Okay, môre julle. Voordat meneer net ook begin met my 12 gees, is ek in dieselfde bootjie as juffrou Fourie en het meneer saam met julle jaargroep hier begin by Hoërskool Durbanville. En in my eerste jaar toe gee hulle vir my 5 SV klasse. So ek het meeste van julle in my klas gehad en het ek so 'n paar herinneringe gehad in daardie klasse, veral Janri Meiberg en vir Fani, waar's Dandrey? Ja. En ek het vir Lenay en vir Janko wat ook nie kon stil sit nie, wat nie baie gehou het van die klas waarin hulle ingedeel was nie. So baie herinneringe wat ek gehad het met julle graad met julle matriek toe julle in graad 8 was. Die 12 G's. OK. Dankie vir julle uniekheid, gedrag en memories wat julle vir my geskep het. Dankie aan die klaskapteine wat in die klas was, al het ons 'n bietjie van 'n geskiedenis gehad met ons klaskapteine in die verlede. Ek het met julle vanoggend gepraat oor die toekoms en wat die skool vir julle gaan beteken wanneer julle die skool verlaat. Meneer gaan altyd die volgende onthou vir Zoe, Leanne, Mia en Bea wat my gehelp het om die leerders so goed in te samel wil altyd laat was. Julle mooi geaardheid en leierskap in die klaskamer. Baie dankie dat julle my lewe makliker gemaak het. Vir Lydia en vir Jaden wat my altyd op my tone gehou het, maar dit kom al van die LO praktiese dae af. Dankie vir julle bydrae tot die klas. Jason, Aiden, Divan, Daniel, Pierre en Tian, die manne wat my skeermesse en skeerroom gekos het en wie se hare vir my grys hare gegee het. Sterkte aan julle manne en dankie vir alles wat julle in die klas vir meneer gedoen het. Ameska, Lonay, Aldien en Nicole, dankie vir julle mooi voorbeeld in die klaskamer en dat ek nooit op julle hoef te geraas het nie. En Will, Michiel, Anrieg, Etienne, Jimmy en Bar, en dankie vir julle mooi voorkoms en hoflikheid in die klaskamer. Aan die 12 G's, dankie vir onvergeetlike 2 jaar wat julle gehad het in B21. Julle is 'n klomp awesome kinders. Okay, meneer roep die volgende 12 G leerders na vore. Jason Bonman. Zoe Brikkels. Aiden Karstens. Baren Dupree. Okay. Leanne Esterhuizen. Daar is Ashley, hy is in afwesig. Nog een nog aan. Dan Mia Groenewald. Daniel Killian. Anrieg Leibold. Thiago Michiel.
Tian Olivier. Luanay Pinor. Lydia Stander. Lydia. Pia Steenkamp. Dylan Swanepoel in sy afwesigheid en dan Jimmy van der Spy. Ameska van der Walt. Aldien van die Kerk. Jaydeen van Rooyen. Divan van Sel. Pierre van Sel. Etienne Viljoen. Wil Vraaghom. En dan Nicole Young. Geen lekker aan een klap aan die 12 geest. Hulle. Nou, ek het vandag rarig nie baie woorde nie, want ek voel gedurende 5 jaar het ek ure en ure met julle gesels, dikwels in alleen onderhoude, in groepe, die laaste paar jare die wonderlike voorreg om vir 12C en 12F Afrikaans te onderrig. Al my collega's het vandag al alles gesê wat ek moontlik kon sê. Ek haal net so klein uittrekseltjie uit Ansa van der Walt se Elegie Matriek. Hulle skryf een van die daarvoor geskrewe is 'n treurlied vir 'n skoolhoofbaan. En om tyd te spaar net 'n baie kort uittreksel. En dan gaan Louis vir julle Jurisme opspeel wat in my lewe geweldige betekenis het. En Matriek, met daardie boodskap wil ek julle vandag los. Of die persoon daar jou, wat jou laat stuig, die skepper is, vir my is dit, jy besluit self. Al die rolspelers in jou lewe, wat jou help vorm het. Ek wil hê, wanneer dit speel, moet julle rarig vir my baie aandagtig luister. Uittreksel uit Elegie, dan lyk groot word so. Tot hier gebring met brood en, vergeef die klisjé, dagelikse nektar van gode. Dis nou klein gee ons onnies wat julle moes verduur. Behoort my kaalvoete nou streng gesproke alleen oor die aarde te kan loop. Maar julle weet, net nou het meneer Toy ook gesê, ons het mekaar steeds so nodig. Maar ek weet, drome se skooljare loop vinnig dood, of wreed en oninhaalbaar skeef. En ten spyte van vandag, die seremoniële trane, skud ek onblikkelijk graag my voete skoon van jou stof, die jou is nou die skool, maar glo my, julle gaan terugkom. Ons sal terugverlang, aanvanklik nog kan agterbly, as naam graffiti, onthou julle Matrieks, besoekersboek, op 'n voos gekerfde bank.
of iets, en dis julle almal het so baie bereik. Dit sal nog vir eers in die leegange, ek voeg sommer by, ego, van 'n vreemde môre kan bly hang. En ja, Matrix, net nou tydens die veldseremonie gaan julle ook iets daarvan beleef, so seer soos die skoolbaadjie, wat ek vandag, soos 'n lewende se vel, van my lyf gaan afslag. En nou nooi ek julle om rarig na daai woorde en dink aan al die rolspelers wat jou gebring het tot hier. Ek gaan nog steeds glad nie hartseer word, ek het vanoggend al klaar gehuil, want ek het reskeus gedrink. Dis nou vir my so groot voorreg om die hoofleiers na die verhoog te roep. Nelly en Skalk Willem. En vanoggend het die hoof my gehelp met aanhalings, want dit altyd laarsvol. En Leroy Ames, julle tweeetjies moet fyn luister, want dit is so julle. En elkeen wat 'n matrikulant is, is 'n leier. Jy is dit, glo dit. 'N leier is iemand wat meer kan sien as wat ander kan sien. Wat verder kan sien as wat ander kan sien. En wat dit kan sien, voor ander dit kan sien. En ek weet dat julle en ook hierdie jong leiers, hierdie gaan so waar wees. Ons gaan julle so met geweldige belangstelling dophou. Dit maak nie saak hoe geleerd, talentvol, ryk of hoe cool jy dink jy is nie. Dis hoe jy mense behandel wat alles van jou sê. Integriteit is alles. Meer oor hulle hoef ek nie te sê nie. En het vanaand aan asseblief. Nou sy, goeie middag, môre nog, meneer Venter, ander personeellede, dominee Johan de Tooi daar agter en ons ouers wat hier so is, en dan ook die klas van 2020. Ons, 'n groep jong volwassenes wie se skoolloopbaan einde uniek en lewensveranderend is. Hier is ons nou, aan die een kant van die brug, die deur, wat ons neem na die volwasse wêreld. Maar ons moet nie vergeet van die paaie wat ons gestap het om tot hier te kom nie. Laerskool. Die jare waarin ons gedink het ons weet waaroor die lewe gaan, maar waar ons waardes en persoonlikhede eers die toetse van hoërskool moes slaag. In graad 7 was ons die seniors, die mynkonyne van die skool. Van ons het in hierdie jare nie die hulp, moeite en geleenthede gehad om volkome voortoebereid te wees vir hoërskool nie. Die van ons wat dit wel gehad het, het dit dalk as vanselfsprekend gesien. Maar dit was definitief 'n seën gewees wat ons eerste paar jaar van hoërskool vergemaklik het. Hoërskool was egter 'n heeltemal nuwe ervaring vir ons almal, natuurlik. Daar was niks meer briefies vir alles onder die son en onderwysers het begin om ons te hanteer soos volwassenes. Graad 8 en 9 is waar alles begin het. Dit was die jare wat tot 'n mate ons situasies en paaie vir die senior jare bepaal het. As ons vanuit die Here terugkyk, kan ons
verseker sê dat dit nog nie akademies te uitdagend was nie, alhoewel meeste van ons steeds 'n paar kronkelpaaie moes loop. Ons het deel geraak van die skool wat ons vandag as ons huis sien en wie se wapen ons met trots op ons bors dra. Ons het vakke gekies en begin lus raak om uiteindelik die seniors van die skool te word. Graad 10 en die begin van ons senior dae in hoërskool was op werklik anders as graad 9. Met ons eie vakke en al meer onderwysers wat verwysing maak na ons toekoms. Van ons het vir eerste spanne begin speel en ons het die koollig ontvang by kultuuraktiwiteite. Die klas van 2020 het reeds begin om 'n merk in die skool se geskiedenis te los. Die jaar wat so belangrik was, graad 11. Die woorde eksamen en punte het nimmer eindigend in gesprekke opgekom. En dit het definitief 'n mate van stres in baie van ons ontlok. Hierdie stres was vir 'n goeie rede egter, want die jaar was moeilik. Ons werkslading en die moeilikheidsgraad daarvan het verhoog. Ons was ook in meer autoriteitsposisies geplaas reg oor die verskeie elemente van ons skool wat ook meer verantwoordelikheid beteken het. Hierdie mate van spanning was egter ook die perfekte motivering om ons aan die werk te kry sodat ons reg kon wees vir ons laaste en ons matriekjaar. Ons termyn as seniors wat einde 2019 begin het, het reeds die briljantie van ons as graadgroep vir diegene om ons getoon. Ons gees was hoog, ons het fenominale suksese behaal en ons was reg en opgewonde om ons laaste jaar aan te pak met nuwe leierskap aan die voorpunt. En dit was briljant. Nie net die eerste kwartaal en al sy persdasies nie, maar ons eenheid, optimisme en deursettingsvermoë gedurende die jaar verder. Maar toe kom COVID en maskers en geen meer eintlike regte matriek afskeid nie. En geen meer interskole nie. Maar ons het volstaan. Ek het gedurende die jaar ook verder vriendskappe gesien vorm wat ek voorheen nooit gedink het sou gebeur het nie. Vriendskappe wat ons deurgetrek het wanneer ons op ons eie nie kon nie. As jy ergens in jou lewe verder voel dat jy nog niks bereik het nie en dat jou situasie net te moeilik is, onthou hoe ver jy al gekom het. En hoe baie jy al reg gekry het. Dis ons ingesteldheid, die vriende wat ons oor die afgelope 5 jaar gemaak het en ons deursettingsvermoë wat vir elkeen van ons tot meer as sukses in hierdie opkomende eksamen en as ook ons toekoms sal lei. So, ons is klaar met hoërskool. Jy, wat nou? Die groot mens lewe. Maar afhangende van hoe jy hierdie afgelope 5 jaar spandeer het, het jy dalk 'n voorsprong in die jare wat kom. Ongeag jou geloofsvertuiging, gaan my asseblief die tyd om die volgende seën oor elkeen van ons uit te spreek. Maak gerus julle oë toe. Klas van 2020, mag die Here jou seën en jou bewaar. Mag hy sy aangesig oor jou skyn, jou genadig wees en vir jou vrede gee. Mag sy goedheid en guns jou volg al die dae van jou lewe. Ek kan met trots sê dat hierdie jong volwassenes hierso voor my altyd my medeklasmaats van 2020 sal wees. Dankie julle. Okay, maar net so. Okay. As ek terugdink aan die klein soldaatjie wat in 2016 op Little Mix in hierdie eindstadatorium gedans het, kan ek nie anders as om met genoegdoening te glimlag nie. Geagte meneer Venter, personeel, ouers en mededubbies, en ook matriekklas van 2020. Hoërskool Durbanville, hoe neem 'n mens dan afskeid van 'n plek wat rooi baksteenmure soos 'n tuiste kon laat voel? 'n Plek waar elkeen werklik iemand is.
Een plek waar die kosbaarste bande gevorm is, belangrike lesse geleer is en ongelooflike herinneringe gemaak is. Durban wil, dis so spesiaal om in hierdie huis te kon groot word. Toe ek bietjie meer as 12 maande gelede op dieselfde plek gestaan en heel toegespreek het, het my idee van 2020 natuurlik anders gelyk. Maar, en ja, daar is 'n belangrike maar. Ek het besef dat ons skool soveel vir my geleer beteken en toegelaat het om te ervaar dat ek net dankbaar kon wees. Die aflosse op Koetsenburg waar die rooi gevaar omtrent altyd voor in die pylvak naal. Die laaste gil van die kreet waar jou hart in jou keel klop. Sia ho wat weer galm in die gange terwyl skou het en inderskole voorbereiding. Die ongelooflike adrenalien stormloop as jy op daardie veld uitdraf met die koringare en fakkel op jou bors of as jy deur engelstemme of klanke aangeraak word terwyl 'n koor of orkes optrede. Die dans op Kaalvoet Sokkie en Naweek Life in die gimnasium nes Durban Willers kan. Die aromas van Chippas meneer van Lille se klas. Die nomme met hul vreemde kreet en staalwos gelukbringer. Die gevoel van eenheid wanneer ons vuiste op ons hart rus en ons oor Kuiper se wil sing. Elkeen van hierdie herinneringe het soveel meer vir my beteken. Omdat ek geweet het niks is 'n gegewe nie. Elke oomblik is selfs nog dieper in my hart gemestel. Toe ons op die 1 Junie terugkeer skool toe en ons is besetenis in die donker loop hop om die verkeerssirkel. Toe het ek geweet, HST is iets anders. Nêrens sien mens kinders so opgewonde om terug te gaan skool toe nie. Dan, 'n skool is slegs 'n gebou sonder sy mense. Aan die onderwysers van HST, dankie dat julle ons meer geleer het as net padhackers en evolusie. Dankie dat julle ons toegerus het met die nodige vaardighede om die grootmenswêreld met selfvertroue te kan betree. Dankie dat julle ons maniere geleer het, maar ook lewenswyshede wat ons vir ewig saam met ons sal dra. Ek dink ons aanvaar julle partykeer as vanselfsprekend, maar ons is ongelooflik bevoorreg met sulke uitmuntende opvoeders. Julle is die hart en fondasie van hierdie familie. Ek wil ook graag vir ons sakkie, die terreinpersoneel en sekuriteitswagte bedank vir hul uiters belangrike werk in 2020. Dankie dat julle met julle positiewe gesindhede ons skool skoon gehou het en ons veiligheid nommer 1 prioriteit gemaak het. Ek wil graag 'n besondere dankie sê aan die hoof van ons huis, meneer Koenie Venter. Meneer, ek kan namens die matriekklas sê dat meneer se leiding in hierdie jaar ongelooflik baie vir ons beteken het. Dankie dat meneer te midde van uitdagings het reg gekry het om ons te laat lag. Dankie dat meneer ons die met jou in my lewe dans en nuwe krete geleer het. Dankie dat meneer my skool Kylie en Stef as jong volwassenes hanteer het en ons 'n deeltjie van die leisels gegee het om die huishouding te lei. In so kort tydjie was dit vir ons so duidelik dat meneer werklik die beste skool van die land is. Juffrou Verrie en Juffrou van Wyk, dankie dat julle nooit ophou droom het vir ons graad nie en dat julle altyd bereid was om 'n ekstra myl vir ons te loop. Juffrou Verrie, dankie dat juffrou ons altyd herinner het dat ons nie te veel druk op onsself moet plaas nie en saam met ons getreur het oor ons teleurstellings. Juffrou van Wyk, wat kan ek sê? Nooit 'n vervelige oomblik saam met juffrou nie. Dankie dat juffrou selfs met 'n afrug beklei het vir ons en seker gemaak het juffrou se mense kinders vlieg hoog. Aan die ouers, dankie vir elke koppie koffie, drukkie, tissue om trane af te vee, ure in die verkeer sit en die onuitputbare ondersteuning wat ons onvoorwaardelik van julle ontvang. Julle het verseker dat ons werklik tevrede kan wees met ons 5 jaar van hoërskool. En dan wil ek net spesifiek dankie sê aan my ouers dat julle altyd in my bly glo het en spesifiek mamma. Dankie dat mamma saam met my gehuil het. Sorry. Dankie dat mamma saam met my gehuil het as 2020 nog gehou en gegee het. Ek waardeer julle baie. Aan die leerders van Hoërskool Durbanwil, dankie dat julle my nie kwaadlik geneem het as die masker my gehoor belemmer het en ek vir die 5de keer gevra het vir jou van tydens die oggend inskyn nie. Al het ons mekaar nie so baie gesien nie, was julle glimlagte en geselsie 7 die oggend so kosbaar vir my. Ek voel gerus om hierdie plek agter te laat in julle hande. Graad 11, dis nou julle beurt om die titel matriek te verwerp. My raad aan julle is, onthou om die kleiner onderliggende dele van die jaar raak te sien en te waardeer. Dis die dinge wat 'n jaar spesiaal maak, veral tydens 'n wêreldwye pandemie. Laaste, maar glad nie die minste nie, matrieks van 2020. Ek moet vir julle sê dat my ma my iewers in lockdown gevra het, aangesien ek 'n Desember baba is, of ek dalk in 2021 my matriekjaar sou wou oordoen. Ek het dit vir 'n paar sekondes oorweeg voordat ek haar ingelig het dat ek veel eerder 'n 2020 matriek wil hê met julle aan my sy as 'n tipiese matriekjaar met 'n ander graad.
Dankie dat julle mekaar ondersteun en tot die einde gedraai het. Ek sal eer julle vir julle deursettingsvermoë en dat julle my geïnspireer het om altyd die silwer randjie om 'n donker wolk raak te sien. Julle het 2020, jammer juffrou van Wyk, so worth it gemaak. En as ek dit nou self kan sê, dit was toe ons jaar. Ek groet jou hoërskool Durbanville met hierdie woorde. Oor Kuberse heuwels met golwende grond. Ons blik op die ooste die oggends ontstaan. Simbool van die jeug met die toekoms nog voor. Die durf om te werk en die moed te verloor. Dit sterk en verdiep ons geloof en ons trou. Aan ons skool en ons lese, labor ornat. Ons sal werk om die roem van die skool te behou. Getrou aan ons lese, labor ornat. Ek dink ons kan 'n staande applous vir twee uitsonderlike leiers gee. En nou wag hy iets baie opwindends. Doen juffrou Sereta se kinders die ding. Hulle sal maar net aanhoudend as gaskunstenaars teruggenooi word. Dit is nou Stef en Kylie se voorreg om ek dink ek sal verdedig waar ek gaan die Wesse skoolhoof
ek in die land verseker, maar ek dink as mense internasionaal ook gaan kyk aan die woord te stel, net om een voorbeeld te noem, en as hy my doodmaak dat ek het sê, maar ek gaan het sê. Hy het van Jeffreys Baai gisteroggend afgery en hier aangekom so 10:50. Hy het afgelaai, nie eers afgepak nie, en 4:45 was hy hier in die skool, waar hy verder met my juffrou Forie tot bykans 9:00 gesit en werk het. Ek daag enige skool uit om so 'n skoolhoof te kry, en die voorreg dat hy ons sin is, is ongelooflik besonder. Skylie en Stef. Hallo julle, dit is nou my en Stef se voorreg om meneer Venter en julle voor te stel. Ek weet nie van julle nie, maar ek dink regtig hy is 'n goeie voorbeeld vir ons allemaal. Hy is werklik die liefdevolste man wat ek al ooit gesien het, en hy stel so'n goeie voorbeeld vir allemaal. Hy is vol enthousiasme, en hy is 'n man wie sy siel nog altyd jong sal bly, en hy definitief die beste dance moves. So julle, sit julle hande by mekaar vir die beste skool of nie net in Suid-Afrika nie, maar in die hele land. Ach, daar is die selle ding. Maar in die hele continent. Sorry, daar was een glipsie. Ja, ek dink dis so 'n bietjie onregverdig om na so 'n band aan die woord gestel te word, so ek het besluit ek gaan my toespraak sing. Maar nou weet julle al waarvoor ek kwalifiseer is die brakke van Terfontein, en dis lang voor julle tyd nie. Programleiers, dames en here, ons eregaste, matrikulante, julle wat later na hierdie opname sal kyk. Dis my ongelooflike voorreg om hierdie besonderse groep kinders vanmiddag te mag groet. En weet dat ons dit met 'n swaar hart doen. Ons is nie onaangeraak oor die verlies van hierdie jaar nie, en hoe ons graag hierdie jaar anders te sou wou gehad het. Ek kan namens al die personeel verklaar dat julle geliefd was, en dat ons 'n besonderse affiniteit vir elkeen van julle het, en dat ons daarom vir elkeen van julle net die beste toewens. Nou, as ek jou op hierdie oomblik na die verhoog toe kon roep, en ek sou vir jou kon vra, dan sou ek vas oortuig daarvan, dat elkeen van julle julle toekoms in die fynste detail uitgewerk het. Girls, as ek regsik sê, julle weet hoe lyk daai here op die wit perd. Julle weet hoe met die spiere lyk, julle weet hoe met die haarkleur wees. Manne, dieselfde geld seker vir jou lewensmaat. Hoe met die kar lyk of die motorbike? Hoe met daai woonstel lyk? Waar gaan ons matriek breakaway 4? Ek dink is in die fynste detail uitgewerk, en ek is seker jy sou aan my kon verduidelike dat jou planne klop disselboom is. Maar laat my dan toe om vir oulaas, nadat daar vreeslik baie gesê is vandag, 'n paar woorde tot jou te spreek en met jou te deel, want jy staan aan die spreekwoordelike einde van jou beskermende reis. En sal jy, wanneer ons daar buite is, sal ek het ook verder met jou met simboliek beklemtoon, dat ons nou die beskerming gaan uittrek om jou in die spreekwoordelike woud van die lewe in te stuur. Ek het besluit om hierdie tema te gebruik, want jy sal onthou in die grendeltydperk het ek vir jou die fliek vertoon, Into the Woods. And I've also decided that I'm going to have this in English, because if I'm not mistaken, you are writing English this coming Thursday. So ek maak so lang seker dat jou brein in die regte milieu is, dat ons so 'n bietjie die Engels praat. Now, it was Stephen Sondheim who stated, "Into the woods, where nothing's clear, where witches, ghosts, and wolves appear, into the woods and through the fear, you have to take the journey." Met ander woorde, my liewe matrikulant, daar's geen uitsondering nie. Jy kan nie omdraai nie. Jy sal hierdie lewensreis met bravade moet aanpak. In 'n onbekende wêreld. 'n Wêreld wat vir ons in hierdie jaar bevestig is dat ons geen beheer oor hom het nie. "And it is then that you miss all the things you have known, and the world you have left, and the little you own." Waak echter daarteen, dat die bravade waarmee hierdie lewensreis gaan betree, dat jy dit nie onderneem in onwyse optrede,
en dit so aanpak nie. Maar, if you know what you want, then you go and you find it, and you get it. Dis al die aanhalings uit die fliek. Jy, liewe amper groot mens, maak dis baie seker dat jy wel weet wat jy van die lewe wil hê. En meer nog, hoe jy dit wil bereik. Hou egter ook die volgende wyse woorde in gedagte. The prettier the flower, the further from the path. Waak dus dat jy nie van die pad afgelok word en afdwaal omdat jy verblind word deur die tydelike skoonheid van hierdie wêreld nie. Dit mag dalk net die spreekwoordelike slaggat wees. En onthou ook die woorde. Getting lost in the woods is not a waste of time. Wanneer die afdraaipaaie van die lewe, en glo my, dit wag maar vir ons almal, wil lyk of dit jou wil onderkry, onthou dat 'n mens slegs kan groei, wanneer jy weer moet opstaan van die val, want dan dwing dit jou eers om jou innerlike krag te ontdek. Mag Robin Frost se woorde, the woods are lovely, dark and deep, but it have promises to keep and miles to go before I sleep, jou inspirasie wees op jou lewensreis, sodat jy die belofte sal onthou en nakom en nooit gaan slaap, voordat jy afgehandel het, dit wat jy onderneem het om te doen nie. Ek herhaal weer, as jy hierdie wyse woorde kan onthou om nooit te gaan slaap, voordat jou dagtaak nie afgehandel is nie. Dalk moet jy die wyse woorde van een van die vee karakters onthou, and into the woods I go to lose my mind and find my soul. Maak dus seker dat jy op jou lewensreis ook aandag skenk aan jou gees en jou siel, en dat dit nie net die aardse dinge is wat vir jou belangrik sal wees, of sal ek dan sê die gym werk nie. John Muir bevestig dit in die volgende aanhaling. Keep close to nature's heart and break clear away once in a while and climb a mountain or spend a week in the woods. Wash your spirit clean. Saint Bernard het ook die volgende wyse raad oor jou tog deur die woud. You will find something more in the woods than in books. Trees and stones will teach you that which you can never learn from masters. Jy was van jaar, soos die vorige 4 jaar bevoorreg, om deur die hande van meesters onderrig te word. Maar dit is nou wat die groot leer gaan begin. En die eksamen van die lewe is so bietjie erger, wanneer jy eendag rekenskap moet gaan gee oor wat jy van die lewe geleer het, en hoe jy jou deel ingeploeg het in die koninkryk. Dan sou jy seker ook kon uitroep soos John Muir, I rather be in the woods thinking of God than in the church thinking about the woods. Mag ons Here altyd deel wees van jou gedagtes, jou dade en jou manier van lewe. Die volgende aanhaling uit die musical het my nogal aan die dink gesit. Dit leer ons van die tydelike bestaan en hoe ons almal maar eintlik deel word van God se plan om diensbaar te wees. When the axe came into the woods, many other trees said, at least the handle is one of us. Mag jou opofferinge dus nooit sonder waarde wees nie, ongeag of jy die byl is wat die boom moet kap, wat die kruis van Christus moes word. Dan was dit die bakker se vrou in die verhaal wat die volgende gesê het, sometimes people leave you halfway through the woods. Do not let it grieve you. No one leaves for good. Wie dan, hulle wat saak maak, hulle wat vir jou lief is, hulle wat omgee, sal altyd daar wees om die pad saam met jou te stap. En dit is ook waar van jou alma mater, die hoërskool Durban wil. Maar dan moet jy dit toelaat om soms ook jou bagasie in die lewe te dra, en ook ander se bagasie te dra. Hou egter in gedagte dat daar ook vorentoe van jou verwag sal word, om dit wat jy swaar vind in die lewe neer te sit, en ander se swaar raak te sien. Onthou jy moet gaan, want jy kan tog nie vir altyd hier bly staan nie. Dit was tog die boodskap aan jou gewees van die begin. Daarom sê Clarissa Pakola Est, go out into the woods, go out. If you don't go out into the woods, nothing will ever happen and your life will never begin. Vanmiddag moet jy afwyk van die bekende paaie, sodat jy jou lewe mag begin. Onthou dis, my liewe jong volwassene, jy het altyd 'n keuse. Mag dit dan nooit van jou gesê word
dat jy die verkeerde keuses uitgeoefen het en dan nog veel erger ander te blameer vir jou omstandighede nie. Dit was dan ook Robert Frost wat geskryf het, "The roads diverge into the wood, and I took the one less travelled by, and that has made all the difference." Dit is nie noodwendig die maklikste pad, my liewe kind, wat jou sukses sal waarborg in die lewe nie. Daarom, kom ons geniet vanmiddag die lewe. Nog 'n aanhaling uit hierdie musical wat ek aan jou vertoon het. "Let's take our hearts for a walk into the woods and listen to the magical whispers of all trees. Inhale the future, exhale the past." Om 'n nuwe lewe te kan begin, is dit van kardinale belang dat jy sal vergewe die onregte wat 'n skool ook aan jou sou gepleeg het in sy menslikheid. Daarom groet ek julle namens die personeel. Ek sal julle onthou as 'n merkwaardige klas wat 'n verskil gemaak het. Glo dit of nie, julle nalatenskap is die stille getuienis van die voorbeeld wat julle gestel het. Sterkte met die ou groot eksamen wat voorlê. Hou vas aan die woorde van 'n karakter wat julle vreemd sal vind as die bron van die volgende aanhaling. Die heks in die storie gee die volgende raad. "Stay a child while you can be a child." Mag jy altyd oor die gawe beskik om met die oorgawe van 'n kind te lewe. Die Edelhoërskool Durbanville groet jou met die woorde. "Of all the tales in all the kingdoms, in all the woods, you had to walk into mine." Mag jy nooit jou keuse om deel te wees van hierdie pragskool berou nie. Dan met liewe matrikulante, net 'n enkele negatiewe opmerking, want ek is bang ek mis julle. Hou asseblief in gedagte dat as jy COVID-19 sou optel, opdoen, of die simptome sou toon en jou temperatuur te hoog is, die eindeksamen vir jou verby is. En dan hierdie hele toekoms waaroor ons nou staan en praat het, word dan vir jou met 'n jaar uitgestel. En kan jy eers weer by die aanvullende eksamen aan die einde van volgende jaar aansluit. Jy het dus 'n verantwoordelikheid teenoor jouself, teenoor jou toekoms, om met die nodige verantwoordelikheid na jouself om te sien. Wanneer jy uitstap, maak seker ook dat jy die mense wat jou geabba het op hierdie pad met die nodige waardering hanteer en dat jy ook hierdie nodige waardering aan hulle sal toon solank jy die geleentheid het. Van jou onderwysers gaan ook nou aan julle 'n paar van die nalatenskappe, as dit die regte Afrikaanse woord vir die meervoud van 'n nalatenskap is, met julle bespreek. Dis dan ons voorreg om julle voetspoor vir ewig in hierdie skool te vestig as nuwe tradisies, wat ook nou aan julle bekendgestel sal word. Dankie vir die jaar, dankie dat ons hierdie pad vir 'n wyle kon saamstap. As ek jou nie weer sien nie, sien ek jou in die hemel. Mooi loop. Ek dink julle kan maar staan en applaus gee, hoor. Ek sê nou griet, maar dis nou bietjie hoogie. Ek het nou net die krag in hierdie lam arms om dit te laat daal nie, maar die hoof kom tot my redding. Dankie. Ek gaan nou hier kom die gedeelte van die teks wat ek het die tyd gekry om voor te berei nie. So hier is dit nou, julle ken onvoorbereide mondeling wat mense op jou voete moet dink. So vergewe as ek foute maak. Ek roep nou gou die volgende matrieks na die verhoog, ons hoofleiers, onderhoofleiers, geesboukapteine, Sky en Jana, julle kan so lank kom, en ek wil vir julle vra om Jana en Sky, daar lê die Bybel, ek het vir julle vroeër vanoggend gewys, baie hartstogtelik daan verbind is my, hulle wil nie nou werk nie. Dit is my oorlede pa se Bybel. En dit is op ons wapen van die skool. Ek weet nie of jy ooit al gekyk het.
Dit, ons is onbeskaamd in hierdie skool om te sê waarvoor ons staan. En ons omhels enige iemand wat 'n ander geloofsiening het. Dit is mos hoe ons moet wees. Maar mag julle dit onthou? En wanneer hulle dit voor in die optog gaan dra, dat julle altyd sal onthou. As jy ooit twyfel, ek beloof julle waar jy jou hulp sal kan gaan soek en sal vind. Dan die koring, Are, ek dink ons belig nie hierdie tema sterk genoeg in ons skool nie. Dit is natuurlik ook op ons skoolwapen. En dit getuig ook van hoe groot is die oes op die landerye nie. Julle wat hier voor my sit, wat 'n wonderbaarlike oes. En ek kan nie wag vir hy uitslaa nie. Want die Here gaan ons seën met 'n geweldige oes. Ek weet dit, ek voel dit. Want julle gaan alles gee. En dink Februarie as hy uitslaa kom. En op die burger se voorblad staan daar. Hoërskool Durban wil 100% slaagsyfer. Bakkalarius, ons verwerf veel hoër as 80%. Ons het mense op die toplyste. Ons het vakonderskeidings. Maar ons het die heel belangrikste, 'n kind wat swaar gekry het, het 'n matriek sertifikaat in die hande. Ons jubel nou al daaroor en ons glo dit. En dan wil ek vir Nelly en Kylie vra, ons begin ook 'n nuwe tradisie. Ouers wil nie, ek moet hulle name noem nie, maar van hulle het, dis alles aan hulle te danke. En hulle beskou dit as 'n geskenk aan die klas van 2020. En hierdie twee jong dames sal dit nou vir ons tentoonstel. Hulle kan maar heel voor gaan staan ook daarmee. Dit is my onnodig om veel daaroor te sê, want ek glo dat ons met genadevlerke steeds hoog gaan vlieg in die toekoms. En soos is al die wonderlike nuusbrokkies oor julle gaan verneem, onthou, ons is op genadevlerke. En daai fakkel, natuurlik kom dit weer uit ons wapen uit, mag julle ligdraers wees, mag julle draers van hoop wees, want dis wat Suid-Afrika nodig het. En hier sit 'n generasie voor my wat dit gaan simboliseer en vir ons gaan gee elke dag. En ons gaan nog met die hoof gesels, die pale, alles is reeds hier waar dit dan gemonteer word. En oral gaan jy dit sien wanneer jy as ou Derby die skool besoek. So baie dankie, ek is brand om daai ouers se name te noem, maar ek mag jy, hulle gaan my aanrand. Maar dit is danksy betrokke ouers, ouers wat vir ons en hulle kinders omgee. En dan wil ek vra dat aan die einde, wanneer hulle gaan uitstap, gaan Skalk Willem ons landsvlag dra en Stef gaan ons skoolvlag dra. Maar net voor dit, iets baie belangrik. Ek vra dokter Strydom om asseblief na die verhoog te kom. Dit is die tweeling, Leroe en Jana se ma, en ek het ook die voorreg gehad om ou sis groot te maak. En Jana, ek is bly jy stap saam. Maar ek gaan nie hartseer word nie. Ek weet nie hoe om, en ek gaan nie sê dokter en goed verder nie, sy is heeltemal te informeel en te nederig op, en, maar ek wil net vir julle sê, ek glo in aardse engele, my kinders weet, en hierdie is 'n aardse engel, 100,000 keer, en Jenna de Wet het een keer na my toegekom en gesê, juffrou, wat kan 'n nalatenskap wees, 'n fisiese iets? Sy sê, dink aan ons maskers, want niemand gaan dit ooit weer so hê nie. Ek sit een middag daar nou, as ek in my venter om daai tafel sit, dis twee malkoppe by mekaar, dan raak het baie lang ure en die koppe raas. En is weer een se hoof wat sê, maar man, kom ons doen het. Ek vra ouers se hulp, hulle verwys my
na Dr. Strydom toe. En hier gaan sit sy en die tweeling, en ek weet nie wie het almal agter die skerms 'n rol gespeel, met almal van julle se maskers, ure en ure letterlik op hulle knieë. En sy sê my nou, dit is so mooi oor die foon, dat sy julle gevoel het. Sy is 'n geweldige geestelike vrou, sy leef so na in die Here. En dat sy eintlik so in haar gedagtes met julle gepraat het, terwyl sy fisies die maskers hanteer. So, ek gaan van julle venter vra om nou hierdie doekie af te trek, ook hierdie muurkas gaan vir ewig gemonteer word in ons skoolgang as 'n fisiese nalatenskap van die klas van 2020. En nadat ons dit dan onthul het, wil ek vir haar vra om baie belangrike woorde tot julle te spreek. Meneer Samuel net asseblief. Maar ek gaan so staan, dankie meneer. Ek sal nou nie weet nie. Jo, groot jong mense, ek besluit noem ek julle vandag, meneer Venter, al die hoofleiers, al die onderwysers, juffrou van Wyk, dit is my regtige voorreg. Toe ek nou daar agter sit, dink ek is 40 jaar wat ek uit matriek uit is. En ek is so trots dat my kinders in hierdie skool was. Ons het eintlik glad nie eers Durbanville geken nie. Ons het van Kentridge afgekom en ek is so dankbaar dat hulle deel van dit kon wees, want elke een kon iemand hier wees. Toe ons nou hierdie maskers kry, was dit nou net so voor daai matriek story van Vrydag aand. En dit was vir my nogal 'n belewenis om elke masker te hanteer. En party was al gedra. Party van julle het vergeet om maskers te gee, maar ek het van die maskers wat Sewing Sparrows gemaak het vir die gemeenskap, julle name opgeskryf. Maar ek kon eintlik die kinders se persoonlikhede hier insien. Dit was vir my regtig spesiaal. En jy weet toe COVID begin het, toe was ek as 'n mediese dokter bekommerd oor, jy weet, daar is nie klere wat ons kan dra om onsself te beskerm nie. Ons ken nie maskers nie. Men, ek het in my lewe nog nooit 'n masker gedra, behalwe miskien vir 'n basketbal of 'n partytjie nie. En dit was 'n wonderlike ondervinding om mense te sien wat oor die hele Kaap maskers gemaak het vir COVID. En dit is ook vir my lekker om te sien dat baie van julle ons maskers dra. Nou, ek gaan vinnig praat, ek weet, jy's baie gepraat al vanoggend. Ek weet nie of julle al ooit gesien het van die mossies wat soms op die teerpad, weet, saaitjies kry nie. En dan dink ek altyd, hoe op aarde lewe hulle? Jy weet, dit lyk aan vir my na niks. En dis so half die geringste en die vaalste van die voeltjies. En op die ou einde, toe ek die idee van Sewing Sparrows wat in my hart gebore is, het dit gegaan vir my oor daai ding van die Vader sorg vir die mossies, hoeveel te meer sal hy nie vir ons sorg nie. En met daai ding het ek toe 'n bome gesien met saad, ek het julle al vertel, en die saad het soos 'n donderstorm bome geraak, en dit was 'n halfe eksplosiewe ding van hoe goed groei, en dit is eintlik wat hierdie jaar met ons gebeur het. Nou, ek moet eerlik sê, as ek na 'n saaitjie kyk, dan kan ek nie dink daar gaan 'n tamatie of 'n sonneblom of iets daar uitkom nie. En dit is wat ek vandag by julle wil los, is ons moet saai. Ons moet ons deel gee. En ek dink die kosbaarste saad wat jy as jong groot mens kan gee, is om jouself te ken. Om te weet wat is jou goeie eienskappe, wat is jou slegte eienskappe, en daar is skatte in jou. Jy weet, daar is goed. Ek gaan nou sommer een kind uitsonder. Kos wat vir Daniel. Sorry Daniel. Ek en Daniel het gister hokkie gespeel en toe val ek op die gras, so ek kry hom net nou terug. As jy nou Daniel gaan soek in Amerika, in Alaska, in Suid-Amerika, in Japan, op die maan, diep onder die water, gaan jy nog nie 'n Daniel kry nie. Jy geld kan dit nie koop nie, jy kan hom nie verdubbel nie, dit is 'n absolute unieke, spesiale
mens. En dit is hoe elkeen van ons is. So ek gaan nie, julle gaan nooit gedupliseer kan word nie, al is dit 'n identiese tweeling. En as jy jouself ken, nou begin leer ken, by die tyd wat jy trou en kinders hê, gaan jy soveel saad gee wat vir ander mense baie kan beteken. En vir my het die mossie ding gegaan oor die feit dat hulle word voor gesorg. En partykeer werk dit so dat jy 'n mossie is wat iets moet ontvang of kry. Partykeer is jy die ou wat die saad gee. So as jy of jouself gee of jou tyd gee of jy jou deernis gee, 'n mooi sagte woord of whatever jy wat in jou is wat jy moet gee. En dit kan vir 'n ander ou geweldig baie beteken. Ek gaan net vinnig vir julle twee stories vertel. Ek hou baie van die geskiedenis en ek hou baie van die oorloggeskiedenis. En in die omtrent 120 jaar gelede met die boereoorlog. Toe was die Engelse mos nou, dit was ons in die geveg tussen die rooi nekke en die boere. En die vrouens van die Afrikaanse mense is in konsentrasiekampe gesit. Nou, ek weet nie of julle weet wat tifoïed nie, dis 'n vreeslike siekte, mens gaan gou dood. So daai mamas het baie kinders verloor en daai kinders het baie mamas verloor. Hulle het nie kos gehad nie, dit was aaklig. En die mense het moedeloos geraak. En die dag, toe sit daar 'n vrou Annette Mostert, en sy het toe gesit en vir die vroue probeer bemoedig en vir hulle die skrif gelees van Matteus 29. En die, 'n deel van daai skrif sê, is twee mossies nie baie meer werd en hoeveel meer is die hele nie vir die Vader werd nie. En lo and behold het daar 'n mossie op haar skouer kom sit. En dit het vir hulle 'n inspuiting gegee en toe die oorlog nou verby is, toe gaan hulle na president Steyn toe. En hulle vertel vir hom die story en hulle toe op die 1 cent stuk wat ons aan nie meer het nie, maar toe ek nou as kind was, was daar nog 'n 1 cent stuk, die twee mossietjies op die 1 cent stuk gesit. En dit was vir my net so 'n sprekende ding van hoop, soos oom Johan oor gepraat het. En weet julle, ek sit toe nou en dink, Jack de Priester het ook 'n mossie storie. Hy was in Engeland, hy het na sy meisie verlang, hy het nie geld gehad nie, hy het nie werk gehad nie. Nou, ek weet nie of julle al in Europa was nie, maar daar's baie min van Suid-Afrika in Europa. So ons geld sien jy net nie. En toe hy nou so sit en moedeloos voel, toe sien hy hier lê 1 cent stuk met die twee mossies op. En vandag wil ek vir julle sê, weet jy, die Here gaan vir julle sorg. Hy het vir ons in COVID gesorg. As jy net kyk, sommer al hierdie kinders, maskertjies het hulle gedra, nê? Nee? En dit was my half spesiaal om te sien die swaar kry wat die kinders hier gehad het. Maar hierdie is nie 'n testimonie van swaar kry, dit is van wat julle oorkom het. Ek is ontsettend trots op my twee tweeling, op my tweeling wat hierdie jaar deurgesien het met, hulle het al drie van ons het COVID, die kinders het COVID gehad in ons huis. So julle kan eksamen skryf. En regtig, julle het iets oorkom. En eendag, as dit met julle swaar gaan, dan dink julle, sjoe, weet jy, ons het dit gemaak. As dinge vir my rof gaan, dan dink ek, okay, moet ek nog 'n tweeling kry of nie? As ek, nee, dit is nie so erg soos die tweeling nie. Ek gaan dit maak. Verstaan julle? So hierdie is 'n mylpaal. Jy weet, 'n maag staan so, nie. Dit is 'n mylpaal om hierdie, wat julle kan, julle aan self herinner. We made it. En soos wat daai skilder gesê het, there's another move, the king has the last move always. As jy nie plek in die koshuis kry nie, moenie benoud raak nie, moenie kyk na wat hier aangaan nie. Staan net vas in wat jy glo, staan vas in wie jy is, staan vas wat jy geleer het, wat jou ouers jou geleer het, wat jou vriende jou geleer het. En weet julle wat, volgende jaar gaan julle nog meer met hande vat as nou, want is wild en buit, is wild op universiteite, die mense drink, hulle slaap rond, is wild. En ons allemaal maak foute, maar as jy sien jou vriend kry swaar of jou vriend raak droog, vat sy hand, sê van kom bra, ons gaan huis toe. Kom bly net weg hier, want julle het mekaar nodig in dit. Ok, ek stel klaar gepraat meneer, ek wil nou net gesê het, dit was my groot voorreg om deel te wees van die skool, dis ook my laaste keer, en dit is met groot liefde wat ons vir julle hierdie
wat noem ek dit, 'n skildery of 'n collage gee. Baie dankie. Ek het klaar vir haar gesê, ons gaan ook volgende jaar aanhoudend vir haar mossies projek geld insamel, want hulle maak 'n reusagtige verskil. I'm feeling so good, I'm feeling so fine. I got this feeling I could touch the sky. When you near me, losing my mind. Got nothing more to say. It's a lovely day. Lovely.